yesterday I sat in an early bird queue at the SARS office, and being a senior member of society, I wanted to be fairly first in the queue, and then I took my portable chair and I sat. And I watched the sun rising over Pretoria. I looked out east, and through the haze, which in Pretoria is called fresh air, I could see this beautiful sun. And working towards the reunion, I could, in my mind's eye, het ek gesien daai sonsopkoms in Angola en daai skoon Afrika lig. En dit het my laat dink aan al die bevoorregte mense wat hier sit, wat saam met ons in Angola was. Ons was die geleentheid gebied om daardie son in Angola te gaan sien. My thoughts turned to the confident and reassuring sound of the C-130s that transported so many of us up north. Ook die arme ouens wat daai 4 dae treinrit nood het toe moes neem. Dit was maar 'n vasbyt rit. And I also thought of the convoy discipline of the people who moved by road over a few days to get up north. For all these men moving north, there was a start point, a beginpunt. Toe jy oor die kaplyn gegaan het, het seker goed verander. Jou waarnemingsvermoë het verskerp. Your all-round observation got sharper. And that was the start point when you went in to Angola. And today, 40 years later, we're at the start of our reunion. It's not the same point as this couple sitting in their aftree court with an open plan, and the man of the house is sitting watching TV, sport, beer in hand, and remote in the other hand. And from the back of the open plan, the wife says, "What's on the TV?" And the dry reply came, "Dust." Now that's the start point when their fight started. Nou het ons begin, en ek sien van die manne se skerp waarnemingsvermoë het al ingetree. Die ouer manne het eerste die kleedkamers gesien wat daar agter is, ek wys in daai rigting die mans en die vrouens, en daar is aan die kant is daar ook. Die jonger manne het eerste die kroeg gesien. Ek wys vir die ouer manne wat nou gemis het. Sorry. Dan, for the big spenders, there is an ATM in the shop at the Voortrekker Monument, but it's an in-house ATM, is nie 'n bank voorsien die een, so hulle het nie onbeperkte kontant, die limiet is R300, maar die ouens wat meer wil spandeer, ek sien hier is 'n veiling wat kom, kan met die bestuur reëlings tref en ek dink hy kan meer geld beskikbaar stel. Die naamkaartjies, jy moet asseblief almal die naamkaartjies dra, dit is maar net so, dit help net met die beheer van die funksie. Jy is al by die tafels, by die planne, so ons het nie 'n probleem daar nie. Then I want to talk about the memorabilia table. They've done good business, and our esteemed chairman Toon Slobbert stumbles over the word memorabilia, and I just looked up in the dictionary that you can still purchase these items till 11 o'clock, then we're going to close that table. But memorabilia are souvenirs of memorable events. En dan het Toon ook oor die woord regalia, hy spreek het so mooi uit. Hierdie items is ook beskikbaar en van hulle het al uitgeloop, so ons is besig om notas te maak van wie nog items moet kry, so neem maar daar deel en wees geduldig. But the definition of insignia is, of regalia is the insignia of an order or a civic dignity. So, ons sal kyk of ons later na 11 weer
weer die tafels moet oopmaak. Jy moet maar mededeelsaam wees en praat met die manne wat die tafels bedien. Wat die program aan betref, dit is, ons is in breë trekke. Ons het nou laat begin, maar jy moet maar vertrou dat ons die program sal bestuur om definitief teen 1300 by die eta uit te kom. Ek hoop van harte dat op hierdie geleentheid julle gaan boei en gevoelens van trots, kameraderie en die belangrikheid van geskiedenis laat opwel. Die program dui aan dat as ek nou klaar is moet ons nou groet en kuier. Tydens operasie Savanne het ons nie geweet waarheen, hoe lank en ons het nie die grootte doel verstaan nie. En elkeen het 'n pad gestap op verskillende roetes in verskillende vegsgroepe. En daar is min mense wat eintlik 'n geheel beeld van die hele operasie Savanne besit. Each one wrote his own story, all in the rain, the mud, and with the logistical impediments that they were. Some experienced intense contact, lost buddies, comrades, some with just the discomfort that fuel conditions bring. And each one can think back to the eagerness and the anticipation when you went over the cut line. Later gaan julle hoor van die belangrikheid van militêre veterane in die nuwe bedeling. Ons voorsitter gaan 'n paar woorde daaroor sê. In hierdie konteks wil ek net sê dat die status wat ons nou as militêre veterane geniet, moet ons maar uitbou. If we don't, if you snooze, you lose. Dit is nou die geleentheid om by elke tafel Savanne stories te deel, ou vriendskapsbande op te tel en selfs nuwe vriende te maak. Ons het 'n baie bekwame musiekspan by naam Ingrid van Swiel hier aan my regterkant en Philip van Achterberg wat ons gaan vergas. En dan het ons ook 'n IT-span Mark Klein Productions wat they doing sound, lighting and pictures. So jy het 'n geleentheid om op die skerms van die verrigtinge te volg. Net op 'n punt as ons by die jaarvergadering kom of so en iemand van die vloer iets moet sê, moet jy asseblief eers u naam sê, wie is u, waar was u in Savanne en as jou stem te sag is, sal ons 'n mobiele mikrofoon by jou uitkry. Maak asseblief gebruik van hierdie tyd om te dink aan 75-76, die lekker en die swaar, die vriendskappe en die kennisse en bou 'n trots op oor wat in op Savanne vermag is. Sleutelwoorde, geskiedenis, herdenk, kameraad, trots en nalatenskap. And as they used to say in the classics, take it away, master. Ek wil graag vir Callie Roos vandag voorstel om ons skriflesing en gebed vir ons te doen. Baie vandag oor hom, hy is 'n man wat sy diensplig by een valskermbataljon gedoen het en daarvan af uit het hy deelgeneem in operasie Savanne. Hy sluit na diensplig aan by 2 verkenningskommando terwyl hy studeer en hy word beroep as 'n dominee. Hy word later beroep as 'n dominee na die weermag en dien by een valskermbataljon, die SA Leer College, Leer HK en by Kapelaan-Generaal se hoofkwartier. Met sy aftrede stig hy sy eie besigheid met die naam Callie on Purpose. Hy word betrek by die Spesmag te Bond wat hy die leiding neem en dit omskakel na 'n vereniging met 3 bene waarvan die belangrikste been die versorging van rekkies wat moeilike tye beleef, maar ook die geskiedenis en die bewaring van die geskiedenis. Hy is ook dan die voorsitter van die Suid-Afrikaanse Spesmagte Vereniging waar hy werklik dinamiese leiding gee. Callie. Thank you.
Ek lees graag 'n gedeelte uit 2 Samuel hoofstuk 23 vers 20. Dis die eerste en die enigste keer wat jy van hierdie ou gaan lees. En dit wat ek nou lees is al wat daar is. Sy naam was Benaja. Benaja die dapper Jojada se seun wat van Kabseel afgekom het is vir baie dinge bekend. Hy het 2 mans wat die leeuws van Moab genoem is, doodgemaak. Dis hy wat eendag toe dit gesneeuw het, in 'n ondergrondse put ingegaan het en 'n leeuw daar doodgemaak het. Dit is ook hy wat daar die lang Egiptenaar doodgesteek het. Die Egiptenaar het 'n spies in sy hand gehad en Benaja het net 'n stok gehad. Hy het die spies uit die Egiptenaar sy hand geruk en hom met sy eie spies doodgesteek. Dit is hoe dapper Benaja, seun van Jojada was. Sy naam word ook genoem, saam met die 3 helde wat vir Dawid water gaan haal het. Hy was beroemder as die 30 helde wat hy ook nie naby, maar hy kom ook nie naby die beroemde 3 nie. Dawid het hom leier van sy lywag gemaak. Miskien het enkele gedagte oor Benaja. Die vraag wat by my opkom is, wie is hierdie mens? Ek skat iemand wat in sy tyd net in die oomblik gedoen het wat gedoen moes word. En miskien is die lewe so eenvoudig soos dit. Om net te wees waar jy is, te doen wat reg is, en te leef met die gevolge van wie jy is. Dis wat ek gedoen het. En in baie opsigte het ek baie aan daai tyd al teruggedink, en kan ek nie anders as om myself te sien as maar net nog 'n Benaja, nog een wat hierdie maandelange begeerte gehad het, om eindelijk oor die draad te spring, en die dag toe ek die kans kry, was ek so half en half jou voor. Dis wie ons was. En is lekker om vandag hier te staan, en in baie opsigte te weet, al wat ons gedoen het, of al wat ek gedoen het, was om net te doen, wat ek gevra was om te doen, en ek het het goed gedoen. En dis vir my genoeg. As ek aan hierdie dag dink, dan is dit precies dieselfde gesindheid wat nog in my hart is. Ek het net hierdie ongelooflike dankbaarheid vir mense wat hierdie geleentheid gereël het, vir letterlik dae en weke, maande as jy wil, baie tyd en baie energie ingesit het, sodat ons in hierdie oomblik dit net kan geniet. Net vir wat het is. Sonder oordeel, net omdat het lekker is. En as ons dit dan doen, kom ons doen dit goed. Kom ons geniet dit wat daar vandag is, om te eet en te drink. Kom ons maak van die algemene vergadering, wat het bedoel is om te wees. Iets wat sinvol is. En ek skat, ek kan seker namens allemaal van julle, vir allemaal wat so hard werk, hulle wat nou en later vandag die kos uitdra, net vir allemaal van hulle, by voorbaat sê, baie, baie dankie. Het is 'n voorreg om hier te wees, en ek dink ek deel meeste van ons se sentiment rondom dit. Elkeen van ons, in sy eie reg, 'n Benaja. Terwyl ek na die muziek geluister het, het ek na hierdie skerm gekyk voor my, selfe skerm wat jy daar sien. En ek kon nie anders, in my gedagtes, soos wat het rol, om te sê, nog 'n Benaja. Daar is baie van ons. En ons het nodig om mekaar te ondersteun en mekaar se hande vast te hou. Ons het nodig om baie keer soos vandag net na mekaar toe te draai en te vra, hoe gaan het met jou? Hoe gaan het met jou? Mag die Here ons seën op hierdie besondere dag en so ook môre wanneer ons weer by mekaar kom. En ons Vader, ons leef in
'n wêreld waarvan die teks nie geskryf is nie. Ons skryf hom. U laat ons toe om dit te doen. Help ons om dit waardig te doen. Ons gedagtes gaan terug na 'n tyd wat nie noodwendig maklik was nie. Wat die hulpbronne en die ondersteuning seker nie elke dag was soos wat ons dit wou gehad het nie, nog die beplanning. En tog weet ons dat ten beste het ons soos Benaja gedoen wat gedoen moes word. En dit is wat ons vandag omvou. Dankie dat ons wat hier is vandag dit op 'n besondere manier kan meeleef en seën dan ook dit wat ons vandag doen. Dankie vir hulle wat dit vir ons moontlik gemaak het. Al die reëlings en hulle wat vir ons vandag ook lei in elke gesprek, wil jy hulle ook seën in besonder. In die kombuis is daar staf en mense wat die werk doen, hulle berei kos voor. Daar's mense agter die kroegtoonbank wat ons bedien. Daar's mense wat vir ons die koffie en teestasie skoonmaak. Ons is opreg dankbaar daarvoor. En ons wil bid dat dit wat ons eet en dit wat ons drink vandag geseën sal wees. En dan wil ons gedagtes ook laat gaan na familie en vriende van hulle wat nie meer met ons kan wees nie. Of dan ons eie, hulle wat ook nie meer met ons is nie. Of hulle wat vandag by die huis is, elders. En ons wil bid vir hulle veilige bewaring, dat die in hierdie oomblik ook met elkeen van hulle sal wees. Hierdie is ons gebed en ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ja, ek wil vra, waar kry ons 'n beter ruiperd as Toon? Nou, die afgelope jaar het Toon Savanna gery. Maar partykeer het Savanna vir Toon gery. En hy is ons enigste en langsdienende voorsitter. Laat my dink aan hierdie storie, het nou geen betrekking natuurlik op ons voorsitter nie. But Koos was singing in the opera house in Rome, and he got 7 encores. En nou Koos vra so vertroulik vir die pianist wat hom begelei, they like my singing. And I say, no, they want you to sing it till you get it right. Nou ek wil vir julle verseker dat Toon met sy regterhand Tina, ek dink dit reg gekry het om Savanna 40 reunie reg te kry. Waarvoor ons baie dankie sê en daar sal weer daaroor gesels word. Maar ek wil nou net by die kopseer kom. Dit is 'n storie wat ek by Toon ook gehoor het van die weewenaar nie, weduwee, wat in die ouer huis so 'n hele paar jare enkel geleef het en besluit, maar ek dink ons moet nou maar afhak. En die eerste aand in die nuwe dubbelbed stoot die ou oom sy hand so uit en die tannie die kant stoot haar hand so uit en hulle hande vas en hulle raak in die slaap. So ook die tweede en die derde aand. In die vierde aand vat die oom sy hand so uit en daar's niks nie. En hy stamp so en sy sê, los my uit, ek het vanaand 'n kopseer. Nou, ek wil net vir julle sê, daar was baie kopsere. En regtig, ek haal my hoed af vir Toon wat die ding reg getrek het. En as ek die waardering, die lekker kuier of die gesels hoor en sien, dan weet ek dat ons Toon het 'n baie suksesvolle reünie gereël. En ek vra vir Toon nou om ons toe te spreek, maar ook nie die perd te hard ry nie, want hier is party ouens wat ek weet hy lus is voor. Beide veterane almal, welkom. Ek hou nie van daai dinge, ek het nog nooit op die TV verskyn nie. Ek dink nie so nie.
Ek wil, toe Dan nou hier praat, en die ou Rupert hier gesing word, toe denk ek, onmiddellik kere gaan, dis nie een grap en dis een waarheid. En vir al die ou manne, en die, wat ook jonger manne is nou, maar ook al ouderdom bereik van een oom, denk ek aan die onderwijzeres, wat die meisiekie vir haar vraag, juffrou, hoekom het jy nie een man nie? En nou moet ek maar verskoon, ek moet die story vertel wat die waarheid is, want ek kan nie wegsteek nie. En sy sê, nee, ek het nie een man nodig nie. Vra die kleinkie vir haar nou, maar juffrou, hoekom het jy nie een man nodig? Sy sê, nee, ek het een papegaai, een hond en een kat. En dit vul die manse plek by my. Maar hoe kan juffrou dit sê? En sy sê, man, ek het een papegaai, hy vloek. Ek het een hond, hy poep. En ek het een kat, hy loop in die nacht roep hy rond. So, want toe ek nou vir Sandra sien, van Theo Spits, te vraag ek vir haar, hoe kan sy met hom uithou, want hy was my drijver in die Angola oorlog, en sy het my nie geantwoord nie. Maar ek wil graag, as gevolg van een tekort aan sekere van die regalia en memorabilia, net sê dat die wat betaal het en nie die items gekry het, dit sal vir u gepos word, sodra die voorraad beskikbaar van die verskaffers af beskikbaar is. As u dan nog additionele goed wil bestel, kan u dit doen, en net betaal daarvoor, en dan sal ons sorg dat het ook dat jy toegepos word, so gauw as moontlik. Ek wil ook net vir u sê, dat daar Stefan Fourie het pette wat hulle, dit is een ander type pet, met een suikerbos voorop, die van die wat belangstel, dit is in sy kar, jy kan het daar gaan afhaal, 11 uur het hy gesê, sal hy daar beskikbaar wees, as daar een breek is. En gun my ook die geleentheid om daarom net een paar bedankings te doen. Dit is een redelike lang lys, ek gaan dit so kort as moontlik maak. Eerste aan die hoof van die Suid-Afrikaanse Nationale Weermag, vir die mediese pos, die trompetspeler en die rooi matte vir morgens se verrigtinge. Dan die voortrekkermonument, erfenisstichting, se direksie, bestuur en personeel vir hulle hulp. Die spuisenier Kornei Kuiterers, en dan die architect Johan Els van MEG Architekte, wat die gedenknaald ontwerp het, die rotverskaffer waarop die gedenknaald is, meneer Koen Vermaak, gedenkteken, die oprichting daarvan, Nick Enerchik van Enerchik Heavy Engineering, die gedenkteken, projectleier, generaal Gert Opperman, en ek moet ook daarom daarby sê, dat Dan Lamprecht het ook een groot rol gespeel, wat dit dan betref. Die klank vir Sondag, Lindsay Liebenberg, die muziek vir Sondag, Tersia Knobel, die solo song morgen, Marina Valentine, die boodskap, Dominicali Roos morgen, die aankondiger, Tim Lein morgen, die skildwachte van 3-1 Bataljon, wat morgen gaan optree, die program vir die druk en die druk vir die program vir Sondag, Marina Valentine, wat baie gedoen het ook by die opstel daarvan. Die program vir Saterdag, wat geskenk is deur STN Drukkers, Kalistein. Die muziek Saterdag, wat Philip van Achterberg en Ingrid van Zwiel, baie dankie vir vandag. Dan die steen wat ons het hier met die skerms, en dit is Maak Klein en sy span, die finansiesbeheer, specifiek Koos Marits, Johan Bakink van die Infantry Bond, die bemanning van die kraanstafel, John Quinn morgen van die Mos, en dan ook wat John Quinn gisteravond aangebied het by Everton House, en dan vir die foto's en die TV-spanne wat hier gaan optree, is Paul Els, baie dankie aan hulle, en ek dink dit is omtrent genoeg. Van my kant af, aan die andere kant wil ek ook net vir die komitee wat behulpzaam is by die reëling van hierdie 3 dae, ook net sê baie dankie vir hulle ondersteuning en hulp. Ek weet daar baie tye, baie woorde gepraat oor die ding, maar dit is verby en ek dink ons sal een sukses maak van die volgende 2 dae ook, soos wat gisteraand was. Nogmaals baie dankie.
Ons het Dudley Goodenough wat saam met ons in Savannah was, sou 'n brief gelees het vir ons wat hy geskryf het direk na Savannah. En hy sit ongelukkig met 'n seun wat terminaal is. Hy weeg nou die seun 44 kilogram en Dudley het gevoel hy kan nie vandag teenwoordig wees. So hy gaan nou vir Tony Dippenaar vra om die brief namens Dudley te lees. Ek dink dis werklik belangrik omdat dit die gees en werklik wat bereik is in Savannah deur mense behoorlik oordra. En as Tony klaar is, gaan ek drie manne het aangedui dat hulle graag vinnige stories wil vertel. Basil Duke Norris, Albert Peters en Fritz Tirion. As julle dan kan gereed maak om direk na dat generaal Tony Dippenaar dat die se brief gelees het. Tony, baie dankie. Terwyl Tony nader kom, wil ek net noem, die kroeg is eintlik oop en daar is Prou Patria dasse. Dit is die Prou die kleur van die Prou Patria lint, 'n das gemaak met konini onderaan, wat beskikbaar is by Leon Robinson, daar buite vir die wat belangstel. Thanks, Tony. The preamble to this letter of Padre Goodenough is as follows. A chaplain's reflections written by Padre J.K.B. Goodenough after Op Savannah 75-76 and published in Swaziland on the 6th of April 76. He served with 2 SAI Battalion Group troops from the middle of October 75 until April 76. He has a quote from his letter. Most observant people are aware that the period mentioned was a time of crises and challenge for the army. A number of men lost their lives, some were maimed and others injured. In such circumstances, a chaplain gets close to the men he is with and becomes very conscious of their faith and fears. Danger exposes the true character that is hidden. Shared hardships are a revealing experience. I believe many permanent force members who have been in the operational area in recent months, will concur when I express amazement and amusement at the suggestion by some that the South African Defence Force has sent boys or children into action. Let those who saw them fight tell the detractors that neither this country nor another has ever been served by better soldiers. It is my impression that all members of our forces, national servicemen included, have in most testing circumstances brought honour to themselves and their country. Unflinching in danger and resolute in purpose, they did all and more than was asked of them. They were defiant in defence and aggressive in attack. The sense of humour maintained always was a tonic that came in large doses. Mention should also be made of the civilised standards upheld by our own men, when around them acts of barbarism were common. War is never a pretty thing, and it's gratifying that South African forces were able to console and help the innocent victims of battle. There were many kindly things done. I also pay tribute to the officers and non-commissioned officers who were my colleagues during this time. Few were privileged to serve with such men, and their comradeship will always be remembered with gratitude. What I have written suggests that morale was high indeed. The striving for spiritual preparedness during training paid off, and this preparedness was sharpened by the circumstances confronting the men. As ek my mag verstout, wil ek my heel hartig by die sentimente in hierdie brief skaar, al is dit nou 40 jaar later. My tydperk in die Weermag het
sonder enige twyfel al my ander ervarings by verre oorskadu. It makes the rest look trivial. En mens kan tereg miskien vra, maar hoekom? Die rede sit hierso. What a gang of people to spend a lifetime with. Thanks. Excuse dat ek nou gatecrash, maar ek moet dit vir u noem. Ek was bevoorreg geweest om saam met Padre Goodenough juist daar in die oorlog te wees. En ons kan daarop roem dat ons die verste noord in Afrika op die 16de December 1975 een gelofte dienst gehou het. Sy tekst kan ek nie onthou nie, maar hy het gesê dat ons as christene moet nie die Here onthou as ons in die nood is nie. Elke dag vir ons behoort een gelofte dag te wees. Baie dankie. Baie dankie Hans. Dudley Goodenough het ook by geleenthede, hy is nogal redelik lank by ons Savanna reunies betrokke en hy het sy story vertel van, hy het eende geskiet en Hans praat van Portuguese en Dudley sê, I'm going to go and shoot the goose en Hans is bekommerd of hy Portugese gaan skiet. Dis een story wat Dudley vertel het, hy kon het nou nie so mooi oordra nie. Maar goed dan, as Basil dan nie hier is nie, Albert Pieters, ek het hom gesien. Dankie, generaal. Ek het probeer, toe Paul Els bezig was met die samenstelling van die Op Savanna boek, het ek om hierdie verhaalkie vertel en ek het probeer contact maak met die persoon wat betrokken was, maar ek was ongelukkig, kon ek nie. En gistermiddag by die feest daar aan die kant, het ek die geleentheid gekry, maar miskien hierdie verhaal aan julle oor te bring. Ek gaan begin wat General Dan gesê het, die son wat daar opgekom het in Angola, en die begin. General en Here, u wat hier sit, daar grijskoppe, hierdie oorlog is by kinders betlei, ons weet het allemaal. Dienstpligtig is van 19, 18 jaar oud, ons staan al bykie ouwer. Maar daar was nog, terwyl u oor die grens en oor die kaplijn gegaan het en die stof getrek het, was hier ander manne hier achter, wat hierdie oorlog vir u help begin het. Ek het een marg laat, dit was een vrijdagmarg, as ek dier my bevelvoeder ingeroep en vir my gesê, ek moet by die kwartiermeester-generaal gaan rapporteer. Jy sal miskien verstuit om te onthou dat die jare was die kwartiermeester-generaal een afsonderlijke weermachtsdeel, en die kwartiermeester-generaal uit die stadium as krijg onthou was generaal-majoor Kotse. Hy het vir my een baie kort briefing gegee en vir my gesê, kry 50 man by mekaar en gerapporteer by 3K&T. Op die stadium was, uit die krijg onthou, commandant Welman die bevelvoerder van 3K&T, nou van u wat nie weet nie, 3K&T staan vir 3 commissariaat en transport, is die manne wat in die commandement Noord-Transvaal die tyd voorsien het van transport en commissariaat. En 3K&T was nie gerad om groot operaties te doen nie. En ons het nie geweet van die groot operaties nie. Al wat ek geweet het, en ek het vanochtend ook vir generaal Shane Mullery gesien, en generaal, dit was die troepe, dit was die genie manne, wat destijds by die KMG toegevoeg was vir sekere take, waar ek so ongeveer 50 man by mekaar gekry het. Ons kon nie die dag werk nie. Ons was geïsoleerd gewees vir omtrent een maand. Alle pos was gestaak, ons kon nie bel nie. Ons het nie geweet wat aangaan. Maar ons taak was onder andere om groen uniformse identifikatie af te haal vir iets. Iets wat gebeur, ons weet nie wat nie. En die ding was in die grootste geheimhouding gedoen. Ons moes in die nacht werk. Ons het so 11 uur opgevorm en dan ons so 12 uur die nacht gerapporteer by 3K&T. En ons moet al die papierkies en etikette van blikkies afhaal in die goed merk. En ek weet ook dat my groot verwachting is een blikkie met een rooi kolliekie op oopgemaak, miskien vir meatballs, en toe was het mixed vegetables. Ek het vir u gesê, dit was kinders wat hierdie oorlog gevoer het, hulle was ook maar kinders. Troepe nie geweet wat doen hulle nie. Ons het die ding goed georganiseer gehad, maar along the line, verskoon my Engels, het dinge die mekaar gegaan, en ek wil vandag 40 jaar later vir u om verskoning vraag.
laat hier maar ongelukkig Mitch Vegetables gehad het. Ek wil afsluit om te sê, ons het geskrik toe my tweede deel van die opdrag kom en ons Eland 90s en Eland 30s en kanonne gelaai het hier op die sylyn in voortrekkerhoogte, het ons vir die eerste keer besef, hier is iets groots aan die gang. Ek het gedag wel net hierdie story met u deel, gedal, dat daar ook mense hier achter was wat u gedeel het. Baie dankie. Ja, baie dankie Albert, dit is werkelijk waar woorde, dit was een spanpoging, en dis waar oor die reunie gaan. Ons bring hulde aan allemaal wat deelgeneem het en betrokke was by op Savannah. Ek vraag dan laastens vir Frits Tirion om sy storiekie te kom vertel. Hy loop nou soos 40 jaar om tot hier te kom. Generaal Leon, verskoon, ek is nie aan hierdie goed gewoond nie. Infanteriste is gewoond om in die gronden te gaan. Ek wil graag twee constraterende situasies. Die, ons is zwaarmoedig genoeg in hierdie land om nog zwaarmoedigheid, en ons sit vandag hier met zwaarmoedige gezichte, en ons denk aan die oorlog wat ons wat wonderlike resultate gehad het. Briljante hoof van die leer gehad en daarna wat gemaakt het dat al ons tekortkominge wat ons in praktijk kon ervaar verbeter kon word. En dan wil ek vir die mense wat instrumenteel daarmee was, generaal Viljoen, generaal Joffel, wat ons uit die moeilikheid kom helpen daar by Brug 14, baie dankie sê. Het het nie lekker gegaan as hulle ophou skiet nie, maar as hulle partij keer ander kant skiet, het het lichter gegaan met ons. Nou, ek was die adjudant by Foxbat. Ek het net na Ebo daar aangekom, gelukkig. En nou wil ek aan die lichter noot vir die voorzitter wat so baie gedoen het vir Savannah vertoon. Hy was een majoor en ek was toe een baie senior kaptein, en nou was daar een bykie van een conflict situasie met die panser se strategie van gooi rook en gaan middel deur, en die infanterie wat maar die sagte verbykomkansie soek, en oorlede kommandant Kruis met kolonel Stalbaard hier achter, Weermag Haker van Potchefstroom, wat druk, laat Ebo moet weer gevat word na die traumatische situasie daar, en nou sit ek in toon op pad nou na Ebo toe, hier so teen een rankie. Ek was eindelijk basis nog sonder portefeuille daai tyd, want kolonel Swart, sy stafofficier, hy het vir my gesê, gaan voor en toe en gaan praat die manne moed in en bly sommer daar, en toon het af oorgegee sy eskadron aan, ek weet nie, aan oorlede Anton Fourie. Nou sit ons hier so aan die rechterkant, en die manne is toe nou so een tree voor en toe twee tree terug hier na Ebo toe, want hy is nie vreselik om die lyf om weer Ebo te gaan aanvat nie. En nou sit ons, dit is een plaashuis, die vensters is toegemaak met van die dakplate, hierdie geruffelde plate, en nou sit en praat ons daar, en ons sien later aan die dak is oop, en ons gaan kyk, toe lê die hele huis driekwart vol rou koffiebone. Nou, in die tyd van vandag, wat allemaal barista koffie drink en so aan, en toe ons nou vanmorgen koffie drink, toe dink ek, nou aan die situasie wat ons toe nou soos die majoor en die kaptein afspring in hierdie klombone, en ons maak ons lywe so. En nou ja, ons het toe nou maar
'n boeregewoonte uitgehaal wat partykeer op in die bosveld, en ons het nou die boomgewoonte daar op die koffie, so as u van dalk 'n slabber Tyrion flavour in die barista koffie geproe het, dit is dalk ons handelsmerk. Dan aan die swaarmoedige kant wil ek vir u die situasie kortliks by brug 14, want daar is baie wanpersepsies. Ek wil, en goed wat ek hoor en goed wat ek af en toe lees, wat nou ek as adjudant en wat opgeëindig het as die tweede bevel, om die voorreg te hê om Foxbat, wat die terugtog gelei het, basis dan nou in beheer te wees daarvan, met die bevelvoerder wat siek was, het ek een redelike goeie ervaring van die nuances en wat sekere dinge gemaak gebeur het en sekere dinge nie gemaak gebeur het nie. En dan wil ek daar vir jy sê dat vir 'n bevelvoerder soos oorlede kommandant Kruis om 'n aanval te beplan van 'n padkaart af, en dit is 'n geëikte story van padkaarte, en dit was wel so wat ons moes gebruik het om te kom waar ons is, hier van onder van Pereira deze af tot miskien in Luanda, as ons daar kon uitkom. Maar toe, hier so 4 dae voor die tyd, toe beklaag kommandant Kruis sy lot, en by my en ons ry terug met die Volkswagen kombi, wat ook die opskombi was, waar ek 24 uur per dag inspandeer het op die radio, want die seinders self het, generaal Murphy, sy manne, die regimentseinders, hy het bykie sy moed het ombegewe. En toe moes ons nou maar die radio's beman, so ek kon alles hoor en sien en voel wat aangaan, en hy sê, kom ons ry hoofkwartier toe Zulu toe, daar by Sela, en ons moet die ordergroep gaan bywoon, en terwyl die manne nou die Christmas whiskies het toen net gearriveer, dit het nog nie, dit het eers so 'n maand later voor by ons uitgekom, maar so terloops, maar toe hulle nou daar besig is daar agter, seker maar met 'n braaitjie en 'n snapsie, toe is ek in die opskamer in, en ek sien maar, hier is ons oplossing, en ek trek die stapelers uit, en ek haal vir ons die kaart uit hierdie groot ding uit, en ek sit toe sommer enige kaart wat ek kon kry daarin, of die opsofficier het dit agtergekom het, weet ek nie. So, maar toe het ons 'n kaart, en die kommandant was baie bly om die operasie daar vanaf te beplan. Ek weet nie hoe die ganners waar vanaf hulle beplan het, Bunny Pols en Herman, en oorlede Didi en Soan wat op die koppe gesit het, ek hoop nie hulle het padkaarte gehad nie, want ons het so af en toe onder hulle koels deurgeloop. Baie dankie, dames en here. Ons gaan later in die dag weer geleentheid gee, as daar manne is wat sulke stories wil kom oordra, is baie welkom, ons sal wel so geleentheid vir u gee. Maar ons gaan nou, hoe sê hulle, we declare this a party, tot 10:55, wanneer ons voorberei vir die algemene jaarvergadering, maar is welkom om nou op te staan, rond te beweeg, ons gaan nog muziek hoor, is welkom om net te sit waar hy ook is. So geniet tot ons met die AJV begin. Dankie. Ok, as ek nou kan begin, ek vra toch 'n bietjie stilte, laat ons tot rustigheid kom. Asseblief, terwyl ek hier staan, voordat ek ons beskermheer aan die woord stel, wil ek net noem, ek het al 'n paar ander persone wat stories wil vertel, wat ons dan na ete gaan skeduleer. Karl Bernardi gaan later opdaag en hy gaan van die veilings hanteer, so ons manipuleer die program, laat ons hom kan inpas. Hy is 'n dier ou as jy hom vra om iets af te slaan vir jou erns. Dan het ek 'n versoek gehad dat mense die eenheid waar hy was,
moet skryf op sy kaart, hier is 'n man van vyf saaie, toe sien hy, aanhou dit geskryf, nou is hulle daarom twee. So, hulle soek, is daar nog vyf saaie ouds, wat met 'n koukie, ergens het iemand 'n koukie, skryf maar jou naam, vyf saaie, liewerste daar, dan kan hulle drie dalk word. Maar, en as daar ander behoeftes is, sit maar of jou veggroep, of jou eenheid op. Dit kan dalk net 'n ou wat jou gesig so sien, maar hy weet nie, dit kan hom dalk net sê, hi Opel, hier is ek, en ek ken jou. Dan, die regalia en memorabilia tafels sê vir my, daar is manne wat betaal het vir items, wat het nog nie kom afhaal het nie. So, please, die pos hierna is maar een dier issue, so please make a point of getting there. Dit is nou my voorreg om ons beskermheer voor te hou om die AJV te lei. En ek het nou gekyk en gesien, as ek nou enigszins een CV probeer wil lees, gaan ek net in die moeilikheid kom. So die enigste CV wat ek wil lees is sy Savannah beskermheerskap. En ons het hom op die 5de September in 2009 het hy die beskermheerskap oorgeneem, en nadat generaal Andre van Deventer ons eerste beskermheer is, uit die hart nie saak oorlede was. En ek wil net vir ons beskermheer sê, baie dankie, hy verleen rigting, status, kalmheid, en hy boost ons ook. En ons is baie dankbaar vir die leiding wat hy vir ons gee, en ek vraag hom nou om die AJV vir ons te hanteer, asseblief. Ek wil graag eers my hart leeg kry, want hy is vol. Nie vol van trangerige goed nie, hy is vol van groot vreugde. Hy groot vreugde vir my is die teenwoordigheid van generaal Viljoen vandag hier. En nou moet jy verstaan hoe groot die vreugde is, want hier is net BBP's, Savannah BBP's vandag, en dan is daar extra man hier so by. Generaal, deur die jare heen, het jy by Savannah gestaan, het ons, man wat ons bo gelei het, by ons geblei deur al die jare heen. En sonder om nou, ek gaan nie sentimenteel raak oor nie, maar dit raak toch. Ons wil hier baie, baie dankie sê vir hierdie ondersteuning, vir die bydra, vir die postuur, die status, wat u aan hierdie bond verleen. Baie dankie daarvoor. Dan, ons gaat nou die algemene jaarvergadering in stikkies hanteer. En ek het dit laas so by een katheder gestaan, toe ek instrukteer by die artillerie school was, het was hier in die 1960s rond. Dit toet ons nog nie so deursigtige katheder gehad nie, so jy kan nog een bykie gekamoufleerd achter die ding gestaan het. Maar die beste van alles is, ons het nog met die oorhoofse projekte en transparante gewerk. En ek het die goed probeer optrek, maar na optrek en tussen nou se praat, het ek weggeraak in technologie. So Marina hier gaat my help, en jy moet nie dink is snaaks, as ek ook verbaas, kyk na die goed nie, dis vir my vreemd. Sy die transparante verwerk en op een kierikie of een paalkie of een stokkie gesit, en ek hoop dit synchroniseer van die kant af. As dit nie doen nie, dan hier sit sy. Ons kan begin. Ek wil graag eerst te lou by wie staan aan die hoofd van hierdie Savannah bond. En die hoofd bedoel ek het nie in een autoritaire sin van die woord nie. Dit is die mense wat die bestuurspan gevorm het. Heel boon natuurlijk Toon Slabbert. Toon is sedert 1989, saam met Weilebrugge die Skalkie Skalkwijk en generaal Andre van Deventer, eindelijk die stimulus, die drijfkracht gewees, aan die totstandkoming van een bond.
uit daai eerste by mekaar koms, en dit was hier by die Deur College as ek reg is, het hierdie gevolge gekom waarmee ons intussen groot geword het. Tussen die drie van hulle, daai drie manskap, twee reeds weg, die ander een nog daarom gelukkig, of die keer ook nie so gelukkig nie, met ons, want hy het ons gedryf om te sweep. Terwijl ek nou van Toon praat, kan ek nie anders as om dadelijk te spring na Tina toe nie. Tina het, sy loop ook seker die pad van 89 af, ek is nie seker nie. Eers het sy agter die skerm so groot rol gespeel, en daarna amptelik in die laaste jare as ons sekretaresse. En Tina, aan jou, vir die soeg en die sweet, maar vooral om die Toon gesit het, baie, baie dankie daarvoor. Die visievoorzitter, Dan Lamprecht, seker een van die organisatoriese sterk manne, sterkste manne wat ek ken. Hy is nie net organisatorisch sterk nie, hy ken die sake van veterane, en hy weet waarvan hy praat. Dan kan hy oom mee gaan sit en een plan maak saam met hom. Dan, as ek het reg het, loop al een stuk of 13 jaar aan die bestuurskant van Savannah. Ek gaan om een bykie bere, Chris Hartzenberg van die Lugmag, hy is net so exact soos wat een vlieënier behoort te wees, precies, reg, op die punt, en ons sê vir ou Chris ook vir sy bydra, baie, baie dankie. Die snydokter van Sela is by ons allemaal een beminde figuur. En amper kan mens oor ou Tony Dippenaar ook bietjie emotioneel raak. Hy het, waarvan ek weet, en ek weet nie van ons nie, waarvan ek weet, het hy twee troepe se lewens daar, sommer op 'n kombuistafel, ek wil amper sê met sy jagmes, gered. En daai versekering, daai rug toemaak, wat hy en sy span medisie verskaf het, saam met die choppers wat die ouens wat seer gekry het en geskiet is en so aan teruggery het, het baie, baie bygedra, het baie groot bygedra tot die moreel van die troepe daarvoor. Hulle het geweet hierachter. En wie terwyl ek dit doen van die medisie, die rol wat die predikante gespeel het, die kapelane gespeel het, word baie keer misgun en miskyk. Hulle het net so groot rol gespeel in hierdie sterk maak van ons manne. Tony is ook een man wat lekker is op die komitee. Hy kan nie binnen in een boks dink nie. Hy dink totaal buitenkant een boks. Ek weet nie wat doen hy as hy opereer nie, maar as jy met hom sit en gesels oor een probleem, dan is hy een man wat vir jou na nuwe paaie kan lei. Jake Swart, om my ouse Jake op die komitee te hê, hy het nou spesmagtige man gewees, is geruststellend. Ek kan amper nie in 'n beter woord nie, want Jake gee daai stille, letterlike figuurlike krag aan die komitee. Jakes, baie dankie. Had ons laas jaar een nieuwe man bygebring, en dit is nogal een geskiedkundige sprong gewees, ons het een man van die burgermag ingebring. Eerste keer, in alle jare, laat ons iemand van die burgermag kon inbring op die komitee, en bieke jonger man ook, want as jy nou kyk, al hierdie ouens wat ek nou van gepraat het, hulle is maar oud, ek dink is net ek en Tina wat die jongste is en onder 70 is, want die ander trek ver oor. Hierdie man wat ons ingebring het, Renou Boysen, is die eerste enigste burgermaglid dat ons nog op hierdie komitee het, en ek hoop, Renou, dat jy 'n pad begin het wat ander mense ook gaan oploop van die burgermag en die dienspligtig is. Dit om jy klein bietjie achter te op grond te gee, Renou was in die Savannah, en hy terloops ook die Propatria met die Koneni Gespe, was hy was een van die eerste burgermag ons wat ingegaan het, en hy het die LWT gehad, wat ons kanonne en voertuie reggehou het. Hy is huidiglik nou 'n besigheidsman, maar hy het baie tyd van sy besigheid gevat, en ingegooi in die redings vir hierdie geleentheid vandag. Dan is hier 'n ander man, in die naam van Koos Marits, wat
wat die finansies vir ons bestuur het, op 'n groot verantwoordelike, ek wil amper sê, op 'n audit vlak, baie bekwaam, baie toegewyd, nie net aan die geldkant nie, maar aan die sake van ons ook. En Koos, ons weet dat jy worstel huidiglik met jou eie liggaam, dat dit op gesondheidsgewys 'n moeilike tyd vir jou is. Maar weet jy ten spyte daarvan, dat Koos hiermee sit, het Koos sy kant gebring, die vergaderings allemaal bygewoon, behalwe as in die hospitaal was, het hy sy stem dik gemaak, as hy gedink het aan 'n ding, of geglo het aan 'n ding. Koos, baie sterkte, ons wens jou net beterskap toe, op die pad verder vorentoe. Hierdie span, gesamentlik, verteenwoordig 60 jaar, plus minus, 60 jaar, se bestuur van Savannah se bond, tussen hulle, met ondervinding in hulle bydraes, waarvan hierdie dan absolute hoogtepunt is. Right, Marina, jy nog reg. Dit is die huidige uitvoerende komitee. Hierdie komitee is bygestaan deur 7 werksgroepe, en ek gaan hulle net baie vinnig vir jy noem, weer eens onder voorsitterskap van Toon, bygestaan deur Tina. Hulle was die denkers, wel is nou seker tot 'n mate nog die denkers en die doeners van hierdie Savannah 40. Finansies Koos Maritz, wat ek reeds genoem het, Reino Boysen, wat sy besigheidsman ondervinding het ingekom, en al ons geldsake, alles, taal van rekenings, die inkom van geld, al dit gehanteer het. Bemarking is deur Piet Uys gedoen en bygestaan deur Daniel, die media hantering. Logistiek, Chris Hartsenberg, wat nou van vlieg tot logie gegaan het, weet nie of het bevordering was nie, en Karel van Heerden, ook 'n ouwe lugmagman. Aan die ceremoniële kant, Dan Lamprecht, so ek genoem het baie sterk met hierdie type goed, Tony Dippenaar van die Brits, Gert Nel, en u sal morgen ook die deeglikheid sien van hulle beplanning met die parade wat plaasvind. Musiek, Tony Dippenaar, Paul Els wat ek ken, en myself, en as u nou wonder, wat soek ek op aarde, op die muziekkomitee, ek wonder nog steeds. Gelukkig het die ander twee heren weet daarom wat in nood is. Medaljes Toon Slabbert, hy sal later daarover iets sê, bygestaan deur Les Hutchinson, en dan die admin, Marina Jussel, Marina Valentine en Tina Slabbert. Hulle is eintlik die, twee van hulle, is eintlik die olie van die machine, ek moet ek nie sê olie nie, die room van die machine, velroom of wat julle ook al het, van die machine wat geloop het. En dit is die komitee, saam met die uitvoerende komitee mense, wat die afgelope jaar, en ek sê weer die afgelope jaar, sê dat ons vorige byeenkoms, daar by die landgoed, het al aan die werk gesprong. Nou, ek weet nie hoeveel vergaderings ons gehoud, dit is werksvergaderings gewees, ek weet nie, maar dit was hier teen die einde, ene keer, tenminste een keer een week, en ek praat nie van die ander byeenkomste nie. Van die mense, ach, gaan net terug na die, toe maar, kyk, ons moet nou hier saamwerk, van hierdie mense wat as naam ek nou genoem het, uitvoerende komitee mense, se laaste daad, Savannah Bond se daad, was die reëlings hierso, en hierna onttrek, tree af, tree uit, 'n klompie van hulle, en al wat oorbly van daai name wat ek net nou gedoem het, is Dan Lamprecht en Tony Dippenaar en Reino Boysen. Die ander spannetjie, en hulle verdien dit, glo my, gaat nou seker in 'n rusfase, maar ek dink nie in 'n totaal onbeskikbare fase in nie. Maar dit bring, maar soos die lewe loop, bring ons by een afskeids gevoel van daai mense wat hulle kant gebring het, en ek wil graag vra dat Tina en Toon Slabbert vorentoe kom en net hierso by my kom opklim.
en Tony ook. Kom klim maar hier op. Kijk, ja, ai, weet jy, ek het nie gedag, ons gaan die kom nie, maar ons het, ons wil net vir hulle moet groot waardering ietsie gee, en ek gaat nou nie die ding rui nie, want die gevoel is klaar daar, ek hoef hom nie te skep nie, maar Tony gaan my help hiermee, asseblief. Tina Juster. Ja, Tina Juster. Ek wil eers die ceremonie begin, want dit is een van die goed wat ook nou hier in die hartse kant uitkom. Ek haal my hoed vir hierdie twee mense af, Toon en Tina, regtig. Ons het nou lang bespiegel, wat gaan ons vir Tina gee? You know, a woman who's got everything in the form of Toon. Maar alle eer en daar is hy. Ek dink, Tony lees net dat ons vir Tina... Oorkonde opgedra aan Tina Slabbert, met dankbaarheid en erkenning vir haar volgehoue diens en ondersteuning aan die Savannah Bond. Getekend in Pretoria hierdie 12de dag van September 2015, beskerm hier CP van die Westhuizen. What do you give an armored guy except an armored car? Ja, ons het nou besluit, ons geef vir hom 'n panserkar. Want wat gee jy vrou wat alles het in die vorm van Tina? Nou ja, om die model aan te skaf, aan te koop, is redelijk eenvoudig, maar dan moet jy iemand kry wat daarom iets daarvan kan maak, wat min of meer lyk soos die oorspronklike. En gelukkig is daar nog in die huidige SAMGD Ouwiese stokperkie is om modelle te bou. En kaptein Gary Muller het hierdie Eland 90 vir ons aan mekaar gesit, wat oor die noorde kant van die Nia rivier ry by brug 14. Thanks. I just want in broad outline describe the activities, the responsibilities of the association. We are responsible for this event each and every year in September, our annual service and reunion, which is an excellent informal way of building our unity, of building our tradition, and which will surely be continued in the future as well. And secondly, we participate, we show the flag, the banner in this case, at the annual May Old Defence Force SADF Remembrance Service at the monument here. By planting the cross, the Savannah cross, and displaying our colors. We represent also the association at the parades and the functions of other veterans services by planting the cross, and there are quite a number of these.
We attend the quarterly CMVO, the Veterans Organization, of which Toon will say something later on, meetings, four of them, and then, of course, we manage the affairs of the association by our own internal meetings. This is what we do, and we see that our funds are spent wisely. Saying this, we as a meeting, the biggest so far in the history of our association, to some extent has arrived at the crossroads. The veterans picture hereafter, and it already started, is going to change. And the new National Executive Committee, Savannah Executive Committee, will have to decide, appreciate, and make a plan and decide on the road ahead for all of us. So I've written down a couple of new thinking for these So I've written down a couple of notes in order to guide the new National Executive Committee on the road ahead. We will have to decide whether we're going to be formal or informal. So far, in the whole of our existence so far, we have been informal with the minimum of prescribed rules and regulations. And if we go the formal route, we will have to decide, is there going to be a formal dress for parades and services? Are we going to have membership fees in future, which so far we haven't ever had? Do we register as a non-profit organization? And if you do that, there's a lot of rules, prescribed rules that must be followed, as well as constitutional requirements. Are we going to affiliate to structures, to other veterans' structures? So this will have to be decided, and I'll tell you now why I mention these things. We will also have to decide, are we going to have another meeting like this, another function like this, in 5 years or 10 years' time? Well, if we have that, it will take place in a much smaller venue, I think, than this one we have here. Then we have the idea of decentralization, maybe have regional or even the old combat group structures, subcommittees, so that people that can't travel here can at least participate in the annual service that we have. And we already have the Southern Cape people in Sedgefield, old Savannah boys. On the same day that we meet and greet and service in Pretoria, they do it in Sedgefield. And there might be more of these groups in future. The best application of our funds and assets, of course, and then whether we're going to continue in the structures, in the veteran structures. These are aspects that the new committee will have to study, appreciate, make a plan, report back to us. The reporting back will be via email or by our newsletter, the Caltrop. Right, I would like to give some guidelines for the election of the new committee. And these are not rigid instructions. It's a broad outline of what should be the base of the new committee. First of all, and this is purely from a practical cost-saving aspect, the members should preferably be from Pretoria, maybe Johannesburg, Gauteng. And the reason being, there's no S&T. There is, it's all out of own pocket. Attending meetings, planting grass, doesn't matter. There is no remuneration for any member. We do our own funding.
As I said, we are a bit getting long in the tooth. So if you could get some younger members in, sort of a combination of the younger and the old, it will be ideal so that the younger people, the members, can continue with our affairs. Saying that, it would be ideal to have some of our national, ex-national servicemen, CF, and even, I don't know if it's applicable, commando people joining the committee. Think about that when we nominate people. In the past, we followed this unwritten tradition of representation per arm of the defense force. So we had the army rep, and we had a navy. Well, we never had a navy. Air Force, medic, and so on, special forces. This is no longer necessary. It was applicable when we were still serving, but thereafter, we are all one old boys club now, so we don't have to be representative. We can select the best team without restricting ourselves to Army, Navy, or whatever. So the only existing members available for re-election is then Dan Lamprecht, Tony Dippenaar, and Reno Boysen. Die prosedure wat ons gaan volg is enige lid kan genomineer word, hier enige iemand hier ons is allemaal lede van Savannah. Daar moet 'n sekondant wees en dan om nie baie tyd daarop te spandeer nie, moet die genomineerde sê of hy beskikbaar is. Anders dan gaan ons hier deur onnodige stemmer en goed en dan stem ons net die rand op te steek. Dit is verkieslik dat daar 6 lede, ten minste 6, kom ons sê ten minste 6 lede op die komitee sal wees. En onthou nou wat moet hulle doen, dus ek net nou daai ander transparant gewys het. Hulle moet die nuwe pad vat, maar hulle moet ook die sake van Savannah, die bestuur van Savannah, die finansies, al daai aspekte, moet hulle hanteer. En ons het gesien nou dat vrywilligers werk baie goed, koopteer een man volgens sy vermoëns vir die taak. Mense soos Piet Uys, Daniel en soan was ideaal geskik en ons sal vrywilligers vir kooptering kan ook genomineer word. Ons sal hom oproep wanneer nodig. En dan, as ons dit klaar gedoen het, as daar van die streke hierso teweerdig is, mense is wat van een streek, sê nou maar die Kaap afkom, en hier een samenroeper wil aanwys, dan is dit die geleentheid om dit te kan doen. So, ek gaan vra vir ten minste 6 nominasies vir lede. Daarna sal ons onderling bijeenkom. En ons sal besluit, of onder mekaar, een stemmiekie hou, of wat ook al hou, om die voorsitter, visievoorsitter, sekretaris, tesourier aan te wys. Is dit vir u aanvaarbaar goed so? Anders gaat ons nou hier so lang storiekie maak. Goed. So kom ek vraag vir voorstelle vir 6 lede vir die nieuwe uitvoerende komitee. Jy kan maar praat. Ok, generaal, Flip de Preez stel voor, ons behou Dan Lamprecht, Tony Dippenaar en Reino Boysen. Herverkiesbaar, jy stel secondant. En enige teenstemme daarteen? Geen, ok. Nieuwe lid, voorstel vir een, ons het nou 3 lede. Piet Uys, Piet, waar is jy? Is jy beskikbaar? Piet is beskikbaar, secondant vir, secondant, teenvoorstelle niks. Right. Nog een voorstel vir een lid? Daniel, Daan, kan nie onthou ek het Daan gesien nie. Daan, is jy beskikbaar?
Dan sê hy is, daar is een secondant, voorstelle nog, teenste voorstelle, niks nie. Sarel Meiburg, Sarel, is jy beskikbaar? Sarel emigreer. Nie so erg nie, maar hy gaan oorsee. Alright, kom ons los hom. Ja, sies op. Koenie? Koenie Becker. Waar is Koenie Becker? Koenie staan net gauw op. Ah, oké, okay. ek het. Secondant, Koenie, is jy van dienstplig van burgermag van wat? Sê net gauw. Dienste. Dienstplig. Jy sien, daar kom een dienstplugman uit, dis baie goed. Ek wil hier nie beïnvloed nie, maar dit is wat ons soek. Secondant vir Koenie, daar is secondant, teenstemme. Marina, hoeveel het ons nou? Oké, die laaste ene. Ellen Preddy. Waar is Ellen Preddy? Ellen, Ellen, van waar is jy? Oké, okay, en jy was een dienstpligtige? Nog een dienstpligtige, Bakker. En jy, is jy beskikbaar? Baie dankie, Ellen. Enige teenvoorstelle? Just say again. Nog enige ander voorstelle? Goed, baie dankie. Dan net, is daar iemand, en nou daar nie voorstelle te wees nie, wat, wie sy naam ons op die lys kan sit vir kooptering, wat beskikbaar is, as ons het nodig het, as ons hierdie goed begin bewerk. Enige iemand? Anders sal ons maar vrywilliger soek. Daar is een vrywilliger. Piet, het jy sê vraag? Oké, okay, ons het om baie dankie bied. Is daar enige voorstelle vir streeksame roepers of gevechtsgroepsame roepers? Soos Foxbat in die Suidkaap? Oké, okay, dankie. Okay. Dit is wat ek op jou hart gehad het, so baie dankie daarvoor. En dit, tensy daar enige ander besprekingspunte is, beëindig dit die vergadering gedeelte. Enig iets anders? Baie dankie. U is welkom om nou te keier en ek sal u roep om later generaal Viljoen aan die woord te stel en intussen is ons afhankelijk van die afslaar wanneer hy kom, maar we'll manage that part also. So, keier maar lekker en ons roep u in die omgeving van 11:25. Nee, ek sal, ons gaan foto's neem, hier is versoeke vir foto's en ek voel, ons kan dit na ete doen, wanneer daar meer tyd is, so dat ons kan afhandel. Baie dankie. Dames en heren, ek gaan nou vir generaal Viljoen vra, om ons bykie toe te spreek. Ek vra vir generaal Viljoen om asseblief voorin toe te kom. Ek is gevra die gunners, ek weet nie wat hulle altyd laat dink, hulle is verhewe bo al die ander manne, maar hulle het een pet wat hulle my gevra het om aan generaal Viljoen te oorhandig namens die gunners. Die generaal hoeft dit nie dra terwyl hy sy toespraak maak, hy is baie welkom om dit neer te sit. En dan het ek nog een aandenking wat ek gevra is om oor te oorhandig. Dit is een boek, Paratus, deur Paul Els. Dit gaan oor die stafdienstkursusse en die militaire college, soos wat ons om geken het, en die leercollege, soos hy later bekend is. Die Nationale Uitvoerende Komitee van Savannah het hierdie geteken.
en ek gee dit graag aan generaal Viljoen en daarna luister ons na die generaal. Ek sit op by die tafel op die bord. Ja, gelukkig, ek sien Joffels hoed is weg, ek wil ook my hoed afval. En ek haal hem af vir die uitvoerende komitee, en ek haal het af vir elkeen van die wat hier is. Behalve die boereoorlog, denk ek, daar kan min organisaties wees, wat militair soveel roem vir Suid-Afrika gekry het, en ongesiens soveel invloed uitgeoefen het in Afrika. Ek kan net, ek gaan hoopelik net weer terugkom. Ek moet nou nie dink, ek was die bevelvoerder van Savannah nie. Ek was die directeur-generaal operaties, en my baas was admiraal uits Bierman, wat een vlootman was, maar uitstekende persoonlikheid. Dit was my voorreg om hierdie operasie, wat seker die toppunt van my loopbaan kon beteken het operationeel. Jy weet, die Israelis het gesê, jy moet nooit een man langer as 5 jaar in die generaalspos hou nie. Want in die eerste 5 jaar van sy diens, pas hy al sy sterkpunte toe, en in die volgende tye wat volg, begin sy swakpunte tel. Nou my sterkpunt was, my liefde vir die soldaat, my belangstelling in operaties, my belangstelling in opleiding, my belangstelling in wapentuig. En ek wil net begin weer te sê, ek het groot waardering vir wat hier gebeur. In hierdie groep wat hier is, ek het nie verniet elke jaar probeer om Savannah by te woon nie. Ek voel een, hier is een warmte in hierdie groep. En ons het net al gehoor, dankie Dominee vir die Benaja story, en toe het hy gesê, ons moet dit geniet, ons moet die vergadering sinvol maak. Nou wat ek eindelijk vanavond, of vandag probeer, om een bietjie die sinvolheid van operatie Savannah met u te bespreek. Want dit is vreselijk belangrijk. As een mens oud word, en ek is al redelijk oud, dan beteken het dat jou eie self-esteem, jou eie selfbeeld, vreselijk afhang van of jy sinvol was. En ons allemaal hier, in hierdie operatie, seker een van die toppunte van ons militaire loopbaan gesien. En die sinvolheid daarvan, moet ons vandag toch een bietjie in gedagte hou. Nou, ek wil het so doen, ek gaan praat, en vir een meer die strategische achtergrond, die opbeweeg na Savannah toe enzovoorts, skets. Maar dan wil ek het waag, om te sê, ek sal u een fastball geleentheid aan die einde van die saak gee. Want dan is daar dinge wat ek nie gaan dek nie, wat u graag wil weet, en dan kan u met my vraag. Ek het het 1 keer voorheen gedoen, en dit was nie net in die militaire organisatie nie, maar toe vraag staan die ene ou op te sê, het jy al atoombom gehad? Toe sê ek, ja, ons het 2 gehad. Sê ek, hy het daar na by Hardeweerspoortdam, op pad Hardeweerspoortdam, daar was een stoor, waar is die goed gebeur het, en ek het gereeld dat hulle so in die kop gaan vryf. Nie dat ek in kern belang gestel het nie, want ons in Afrika, in Suid-Afrika, het nie regtig kern potentiaal nodig nie. Maar dit was net interessant iets halwe. Ek sal vraag dat die bestuur moet ingryp as die sien kan gaan te lang wees, want ek wil nie die program ophou nie. Savannah is een grote plentje. Daar is oorlog 2 eindig met kern. Die kern het vrees by baie mense ingeboesem. En dit het geleid tot een afname in die bereidwilligheid van groot moedhede om regtig groot oorloë te veg. Maar dit het nie een afname
veroorzaak een streeks regionale conflict. Dit is nog steeds gebeur. Na de Tweede Wereldoorlog was daar een verdere belangrijke verwikkeling. En dit is die ontwikkeling van die twee groot blokken. Die Oostblok, wat meer communistisch georiënteerd wordt, en die Westblok, wat meer privaat initiatief georiënteerd was. Twee uiteenlopende ideologische richtings. En ongelukkig dat die USSR-situatie, vooral met Berlijn als middelpunt, het een groot strijd ontketen. Een ideologische strijd tussen die twee richtings. En toen het gebeur dat, soos in Zuid-Afrika, Savannah ontstaan het, als een van die streeksoorloë. Nou moet ons net een beetje terugkom daaroor. Ek wil begin weer te sê, ek het een boek onlangs van een terrorist van Frelimo gekry, wat vir my een boek gestuur het, oor hoe hy sy ervaring in Frelimo gesien het. Het is een tamelijke gesiene man en een tamelijke intelligente kerel. En hy skryf toe vir my in die voorwoord in die boek een baie interessante ding. Hy sê, die groot fout wat gebeur het in Suid-Afrika is dat ons die bus gemis het in 1960. En hy sê, ons het die bus gemis omdat in daardie tyd, na die Tweede Wereldoorlog, die tendens was om of te associeer met die Ooste of te associeer met die Weste. In die aard van ons geskiedenis in Suid-Afrika, die twee wereldoorloë aan die kant van Engeland en geveg in Europa enzovoorts, en die hele benadering van ons in Amerika en die westerse wereld, het ons die westerse blok aangehang. Die bevrijdingsbewegings met Uhuru as doeleindes, het weer een behoefte gehad om op een of ander wijze ons militair te verslaan, of so nie, op een insurgentie wijze tot oorgave te dwing. Dit was die situasie soos hy ontwikkel het. En in 1960se kant, sê hierdie terrorist, moet hy erken, Frelimo het 'n fout gemaak. Hulle moes nooit hulle self geassocieer het met die Oostblok nie. Hy sê, maar julle het ook 'n fout gemaak, ons hier. As jy dink aan Rhodesia, as jy dink aan die Angolese en die Mosambiekse oorloë wat daar was, as jy dit alles in aanmerking neem, dan het ons die groot moondhede se stryd hier geveg. Want dit het later meer gegaan oor die ideologiese verskille wat ons probeer verdedig het, as oor die enig iets anders. En hy sê, as ons die politieke leiding gehad het in 1960, om regtig as een greep, as een streek by mekaar te kom, en te sê, kom ons vergeet van die wereld, kom ons vergeet van oorloof van die wereld, kom ons vergeet van ideologie, kom ons begin en sê, wat is goed vir Suid-Afrika? En ons het gesamentlik in Suid-Afrika daarmee begin, dan sou ons baie verder gestaan het vandag. En weet jy, ek het so gedink, het is reg vir jou en vir Lemo, maar het is ook reg vir ons hier. Want in 1960 het die hele strijd in Suid-Afrika politisch georiënteerd geraak. En was die insurgentieoorlogse doel om met die militaire vermoë wat hulle kon kry vanuit die Oostbloklande een situasie te skep wat versterk is deur propaganda en deur ideologiese vernedering van Suid-Afrika, deur isolasie van Suid-Afrika. En ons het die situasie bereik dat ons in Suid-Afrika nie in die Ooste regtig inpas nie, en die Weste het ons so half en half as een gevaarlike vernoot beskou. Maar in die 1960 situasie was die bevrijdingsstrijd en die gedachte van streeksoorloë was vol aan die gang. Ons het Rhodesia gehad. Ons politie was betrokken in Rhodesia. Ek self was in Rhodesia en ek het daar baie belangrike lesse geleer. Ek sal nooit vergeet, ek het by een briefing in Chirundu het ou vir my verduidelik dat een sekere streek in Rhodesia
is feitelik terroristvry. Dit is nie 'n toegangsweg na die hartland van Rodesië, van Zanu en Zapo nie. Toe vraag ek hom, wat is die rede daarvoor? Julle het dit ondersoek. Toe sê die Rodesiërs vir my, ja, daar is 'n uitstekende administrateur daar. En sy administrasie en sy algemene versoening wat in die streek heers is sodanig dat geen terroris daar welkom is nie. Ja, dit het my ook laat dink. En ons het toe in 1960 het ek 'n stafkursus gedoen. En die stafkursus van 1960 het 'n opdrag gehad vir referaat wat ons moet skrywe. Hoe moet die Suid-Afrikaanse Weermag voorberei vir die moontlike stryd wat voorlê? En dit het tot gevolg gehad dat ons die hele wêreldse insurgensiestryde bestudeer het. En ons het die wese van die stryd, het ek baie gou besef, dit is nie net militêr nie. Die wese van die stryd is hoofsaaklik polities, propaganda, ideologies. En die militêre aspek daarvan kan nooit tot 'n finale oorwinning lei nie, maar die finale oorwinning moet op die politieke vlak plaasvind. So het ons dan gekom in Angola met die 1975 situasie. Die Portugese het ineengestort. Jy weet self van die probleme wat in Portugal plaasgevind het, en het was heel gou duidelik dat Portugal so gou as moontlik om wil loswikkel. Dit sou beteken dat ons, wat ons toe in Suidwes reeds betrokke was met die Swapo-stryd, dat ons in 'n gevaarlike situasie is, dat Angola ook 'n baie sterk toegangsroute kan word, nie net vir Swapo nie, maar ook later vir die moontlikheid van selfs konvensionele aanvalle teen ons. Dit het ons aan die dink gesit. En ons het gesê, daar moet voorberei word vir teeninsurgensie. Dis 'n totaal anderster oorlogvoering as wat ons gehad het toe ons in Engeland gaan help het by die Eerste Wêreldoorlog en die Tweede Wêreldoorlog en so aan. Ons hele taktiek in die skole was pro-Eerste Tweede Wêreldoorlog. En dis glad nie wat Suider-Afrika nodig gehad het op die basisstadium. Toe sê ons moet insurgensie oorloë bestudeer. En toe het ons dit gedoen. Julle onthou Pop Fraser se boekie wat gegaan het oor hoe om insurgensie te beveg en so. En ons het ons taktiek begin verander, maar ons kon nie net insurgensie leer, ons moes ook voorberei en oplei en bewapen vir konvensioneel. So dis die rigting wat ons gegaan het, en dit was ons aanbevelings, en dit is die resultaat gewees van die studie wat ons op stafkursus toe meegemaak het. Die probleem echter was dat die werklike oorlog 'n politieke oorlog is en nie 'n militêre oorlog nie. En ons het in die jare wat gevolg het, het ons baie gevorder. Ons het ons opleidingsprogramme verander om veral by soort van oorlog voorsiening te maak. Ons het ons bewapening verander ook vir dieselfde. En toe in 1968 in die leercollege het ons tot die besef gekom en gesê, ons sal iets dringends moet doen om die taktiese benadering van ons leerstellinge te verander. En ons het gesê, as jy moet die noordgrens van Suid-Afrika, van die Indiese Oseaan tot in die Atlantiese Oseaan, want onthou, Suidwes-Afrika was toeby, moes beskerm, en jy moet dit werk op 'n basis van die verdedigingsriglyne wat jy in jou taktiese colleges geleer het, dan het jy nie genoeg mense, al staan die hele Suid-Afrika in een lijn, daar kan jy het nog nie doen nie. En toe het ons begin met die gedagte van mobiele oorlogvoering, en saam met die idee van mobiele oorlogvoering het gekom die groter wapenproduksie, wat ons saam met Kleikel gedoen het, om juis veerkrag en mobiliteit te kan kry.
En ons het die beginsel van mobiele oorlogvoering baie mooi daar gestel. En ek kom net ook terug hier naartoe, as ek kom by die gevechte in Angola. Terug na Suid-Afrika en Savannah. Die SARS-se verbintenis van ons met Engeland en ook Amerika het tot gevolg gehad dat ons half en half aan hulle aangehaak geblei het, maar vanweer die apartheidsbeleid van die Suid-Afrikaanse regering was al so'n soort van een muishond van die wêreld en nooit regtig oral welkom nie. En die groot vrees het toe ontstaan as gevolg van die verwikkelinge rondom Berlijn, as gevolg van die ISSR, as gevolg van die communistische uitbreidingsdrang wat plaasgevind het, dat hierdie plaaslike oorlog wat aan die ontwikkel is, die voertuig sou word, waardeur communisme in Suid-Afrika ingebring word. En dit was totaal onaanvaardbaar politisch, sowel as militair. En ons moest toe daarvoor voorsiening maak. Ons het in Suid-Afrika syfer insurgentie oorlog geveg, tot tyd nou wel hierdie saak na vore gekom het, dat die MPLA met die Kubaanse hulp en met die ondersteuning van Rusland in die begin van November 75 beoog het, dat die MPLA, wat die communistisch georiënteerde bevrydingsbeweging in daai gebied was, dat hulle die regering sal oorneem. Maar die OAE het 'n ander idee gehad. Die Organisasie vir Afrika Eenheid wil verskrikkelijk graag een regering van nationale eenheid gehad het daar. Maar hulle het gesien wat gebeur is, en dat UNITA en FNLA, wat meer westers georiënteerd was, een kant toe gedruk is, en dat die MPLA op 'n groot skaal beginne hulp ontvang het van Rusland en ook vanaf die Kubane. Dit het tot gevolg gehad, en terselfde tyd het die toenmalige Suid-Afrikaanse regering onder meneer Foster het begin met hulle buitenland beleid. Hulle onthou dat hier brug op die Zambezi gehad, brug vir berade enzovoorts, en hulle het begin besef dat Suid-Afrika in streeksverband moet aandag gee ook aan die totale streek om daarom ook Suid-Afrika te kan beskerm. En dit het toe gelei tot versoeke vanuit die OAE na ons regering toe, en dis waar ek as direkteur-generaal operasies betrokke begin raak het, want toe kom hulle na my toe en hulle sê dat hier is 'n groot probleem in die ontwikkel. Die MPLA met Kubaanse steun is besig om Angola in te neem. En dit beteken hulle gaan een communistische stelsel vestig binnen in Angola, en dis dan vir ons wat Suid-Afrika betref, mos dit na die maal, en ook wat Suid-Afrika betref, een baie groot bedreiging. Hoe nou gemaak? Daar was in die staatsveiligheidsstelsel, die Bureau vir Staatsveiligheid, waar Hendrik van den Berg in beheer was. En toe ek nou was direkteur-generaal operasies, toe roep hulle my in, hier van Admiraal Bierman se kantore af, en hulle sê vir my, ek moet gaan rapporteer by Hendrik van den Berg. En ek is so toe, en hy het toe gesê van hierdie probleem wat ons het, dat daar hulp van Suid-Afrika gevra word, om, en dit is vreeslik belangrik, om te verhoed dat daar een enkel bevrydingsbeweging die oorhand neem in Angola. Dit beteken toe dat ons een plan moet maak, en hulle stuur my toe saam met Gert Rotman van die Bureau vir Staatsveiligheid na Kinshasa toe. En by Kinshasa het ons die president daar gesien, Mobutu Seseko, en ons het ook Hilden Roberto gesien en Savimbi. En die vraag was, die stelling was gemaak, net Suid-Afrika het regtig die probleem of die vermoë om hierdie probleem te kan voorkom. Die opdrag wat ek gekry het van generaal Hendrik van den Berg was gewees om te gaan kyk na wat is die moontlikheid, wat moet ons doen
om hierdie saak te kan verloot. So, nou kan jy sien waaruit Savannah ontstaan het. Baie mense dink Savannah het ontstaan omdat ons in Suid-Afrika geveg het en dit gee ons 'n gerieflike oor die grens operasie. Dis nie waar nie. Dit het 'n baie groter politieke doel gehad. Een van die vereistes van streeksoorloë of van enige tipe oorlog is dat hy baie goeie beheer nodig het. En die beheer moet bestaan uit verskillende vakrigtings. So byvoorbeeld was dit heeltemal verkeerd dat die Bureau vir Staatsveiligheid Gerard van den Berg my genader het en dat daar nie iets was soos 'n Staatsveiligheidsraad nie. Die punt wat ek maak is, die probleem wat ek ervaar het in die Angola oorlog, is ek het Hendrik van den Berg 2 keer gesien. En verder is nooit, ek het daarna gerapporteer aan my strukture, en tussen PV Botha en Foster was die ding verder gedreven. En wat ek dus sê, daar was een gebrek aan strategische politieke riglyne, wat in Angola, want ons het toe contact gehad met Savimbi, ons het contact gehad met Roberto, en toe is die vraag, wat moet ons doen? Toe sê ek in my bevinding aan Hendrik van den Berg, die probleem is, beide Savimbi en Roberto is terroristorganisaties. Hulle het 'n beleid van live and fight today in order to be able to fight another day. Hulle hardloop weg. En dis wat toe gebeur het, soos die MPLA met die groter steen en militaire raad van Afkiba het begin een suidwaarts beweeg en die traditionele UNITA FNLA gebiede begin inneem. MPLA se traditionele gebied was merendeel in die centrum rondom Luanda. Die voorstel wat ek toe uiteindelik gemaak het is, jy kan nie met terroriste een semi-conventionele oorlog teengaan nie. Want hy MPLA gaan elke stad inneem en die terrorist benadering gaan wees om hulle bietjie aan te val en dan pad te gee en een bietjie aan te val en pad te gee, maar uiteindelik niks te doen nie. En uiteindelik dan sit die MPLA elke voltyfak toe in beheer van die hele Angola. So my voorstel was dit gewees, dit was toe voorgelê en dit was toe aanvaard dat ons opleidingshulp moet gee om die vaardigheid van UNITA en FNLA oor te skakel van terroristbenadering of mentaliteit na meer semi-conventionele mentaliteit. Maar dat was een verskriklik min tyd oor. En daar is toe die 2 opleidingsplekke gestig, Kapolle wat Jan Breitenbach en die ander een wat was sy noem, kan jy onthou. Die een plek is die FNLA opgeleid, want jy kon ook hier in meng nie. Hulle veg onder mekaar. Dit is waar die ander element was. En hulle moes toe van Savimbi en van Roberto's mense inkry en die opleiding gee om dit teen te gaan wat in hulle land besig was om te gebeur. Die gedagte was dus glad nie aanvankelijk dat ons gaan betrokken raak in die oorlog in Suid-Afrika. Nou wil ek net vir 'n oomblik hier stop deur te sê, selfs groot geskiedskrywers soos Herman Guillaumier het hierdie kat totaal nie sterk beet gehad. Hulle die stories soos ek om nou vir u vertel het van die behoefte van die OAE wat oorgedra is van Suid-Afrika, van die behoefte van Suid-Afrika om nader te beweeg in Afrika en vriende in Afrika te probeer wen. Het het hulle nie verstaan. En hy skryf toe boeken, gelukkig stuur hy die concept formulerings na my toe, oor Angola. Wat hy sommer net sê, PV Botha aan sy mense het Angola vir die grap ingeval. Daar soort van benadering. Wat natuurlijk totaal onwaar was. Nou dat die opleiding het nou voortgegaan, nou, ek wil vinnig die fases afhandel. Die eerste fase het ek nou reeds vir u vertel, dit is die fase van een moontlikheidstudie wat deur my en Gert Rotman van die bureau gedoen is, ons het teruggerapporteer en die regering het besluit, ons moet in een mate steen gee, maar dit was nie bedoel dat ons in enige opsig betrokken moet wees nie, in die gevechte nie, ons sou die opleiding doen en dan sou die ander mense die gevechte namens ons. Maar,
tyd was teen ons. Die beweging van MPLA van die noorde na die suide toe het baie vinnig plaasgevind. Tot sover suid as Sadabandera. En hulle het groter stede beset en het was onmoontlik vir UNITA en FNA om 'n terroristiek taktiek hierdie mense uit te dryf uit die gebiede uit. So het ons toe begin, ek dink as ek reg onthou was dit 2 of 3 weke opleiding, wat heeltemal te min was om daai mense voor te berei. Die gevolg was, dat toe ons nou met die operasies begin het, was ons eintlik veronderstel om soort van raad, bevels, advies te gee aan die verskillende leiers van die terroristorganisaties UNITA en FNA. En hulle moes die gevegte gedoen, maar as het gauw agtergekom, dit kan nie werk nie. En toe het ons nader begin om te sê, goed, laat die mense dan wat binnen in, wat die opleiding so ver waargeneem het, en wat het intussen so toe gestuur het, laat hulle dan veggroepe vorm, en hoofsakelijk die gevegste deel oorlaat aan UNITA en FNA, maar die bevelvoeders, en die beplanning sal dan deur ons mense gedoen word. En dit is soos ons gevorderd, ek dink tot min of meer by Ebo, daai tyd toe, Holly se jeep se as uitgeskiet is met 'n panser projektiel. En toe het ek besef, toe het ek terugkom hier na toe, gesê vir die regering, dit is onmoontlik, as ons mense daarin stuur, gaan ons baie groot ongevalle lei. En dit is net nie moontlik gewees om die mense regtig op te lei tot op die standaard dat hulle teen die beter opgeleide en bewapende MPLA met hulle adviseurs sou kon veg nie. En toe het daar 'n eskalasie plaasgevind. En die eskalasie was die inbring van panserkarre, veral panserkarre en ook artillerie stukke wat ingegaan het so toe. En so het het dan gekom dat ons nader aan die gevechtsgroepe gehad het en die gevechtsgroepe die taak gehad het. Maar wat was ons taak? Nie om Luanda te verover nie. Ons taak was gewees om MPLA uit te drijf uit die traditionele UNITA gebied en die traditionele FNA gebied. En dan op die 9de November, as dit onafhankelijkheidsdag in Angola was, sou die OAE dit kon gebruik het as een argument om te sê, hier is 3 bevrydingsbewegings, elkeen is eintlik baas in sy eie gebied, en dit beteken ons moet gaan vir die regering van nasionale eenheid. Hierdie was, ek wil amper sê, epiese gedeelte. Koos van Heerden, met sy mense opbeweeg het, en baie vinnig opbeweeg het, en groot sukses gehad het. Nou wil ek het vir oomblik stop om te sê, ek het net al gepraat oor die ontwikkeling van teeninsurgensie vermoë en die ontwikkeling van konventionele vermoë en mobiele oorlogvoering, wat ons baie trots op kan wees. Maar ek het nooit kon dink dat ons 'n ding soos die Angola oorlog op ons sou kry nie. Want eintlik was ons daarvoor nie opgelei nie. Maar weet julle, die grootste trots wat ek het oor die operasie Savannah is die vermoë van die Suid-Afrikaanse troepe, bevelvoerders en die jong troepe, die jong manne, om te improviseer en om, ek wil amper sê, militêre entrepreneurskap toe te pas om die situasie te kan hanteer. En dit het uitstekend gevorder, ek wil nie oor die operasies nou uitbrei nie, ek het besig om te sê oor die operasies self. So het ons dan by 9 November gekom by wat ons moes gedoen het. Ons het UNITA se gebied aan hulle kon oorhandig, en ons het die FNA gebied was skoon gewees van MPLA. Toe echter, kom die probleem van Luanda. Holden Roberto het 'n vreeslike sterk drang na prestasie. Hy het homself gesien as die bevryder van Angola. En hy kom toe met die gedagte, want julle sal nou, hy was in Ambries, nee, sy hoofkantoor is Ambries, so 50 km noordoos van Luanda. En hy kom toe met die gedagte, hy gaan
voor die 9de November, net voor die 9de November, gaan hy Luanda inval, die MPLA verjaag, en dan beteken het die OAE sal hom as die nuwe leier of beheerder van Angola aanstel. Wat 'n ellende toe. Hulle stuur toe na PW Botha, 'n persoon om te kom pleit vir artillery, want sê hulle kan die aanval doen, maar het nie genoeg artillery nie. Hulle het net 232 mm kanone, Chinese kanone. Hulle wil artillery. Toe roep meneer PW Botha my in, en hy sê vir my, Hilden Roberto wil dit doen, sê ek meneer Botha, maar dit is nie ons doel van ons oorlog nie. Die doel van ons oorlog was gewees om die OAE's behoefte van elke man in sy eie gebied baas, en dan sou hulle regering van nasionale eenheid gemaak het. En toe wys ek meneer Botha op die onmoontlikheid van die ding, want ek sê toe vir hom, ons kan 500 ponders soontoe vlieg vir die artillery doeleindes, maar dan moet jy weet, daar's die aanloop na Quifangonde toe, wat die noordooste van Luanda is oor 'n lang vlakte. Een kant is dit 'n see moeras, en die ander kant is dit 'n rivier moeras. En daar's net een pad en dan nog 'n brug wat jy. Ek sê meneer Botha, dis oor die 10 km. Jy kan nie eers die artillery of wat ons kan gee daar gaan ontplooi nie. Ek het toe regtig ernstig gewees en gesê hierdie is 'n onmoontlikheid. Weet julle wat sê hy toe vir my? Hy sê, generaal, as Afrika vir ons iets vra, sê ons nooit nee nie. Hy sê, hoe ver skiet julle kan ontdek? Sê, ons werk op 'n beplanningsafstand van 10 km en 500 ponders. Hy sê, jy niks groter. Ek sê, ja, as het 5-5 kanonne. Ek sê, hulle skiet verder. Maar 5-5 kanonne kan jy nie in de 730 laai en oorvlieg ander kant doen. Hy het so rikkie gedink toe sê, generaal, as jy hom nie in die vliegtuig kan heel laai nie, maak hom uit mekaar uit. En laai hom, en stuur hom na soon toe, en gaan help hulle om die aanval te doen. Dit was 'n afwijking van die aanvanklike doel van ons operasie. En julle sal onthou, in taktiese opleiding, het is altyd sê, jy moet jou doel in gedagte hou. Maar in elk geval, ek was oorheers gewees, en ek dink meneer Botha, dis die eerste, ek kan amper recht sê, eerlik sê, dis die eerste, enigste groot gevecht wat ek met hom gehad het. Nou wonder ek of waarvan die artillery hier is, want dit was op 'n vrijdagmiddag, 3:00. Saterdagmorgen 10:00, toe vlieg daar 200 730's. So van vrijdagmiddag 3:00 tot saterdag aan, het hulle 2 730's gehad, het hulle gelaai met kanonne, met die half uit mekaar gemaakt, en genoeg ammunisie en 'n paar bemanningslede om op te gaan boontoe, en die bemanningslede sou aangevul word deur FNA mense. En hulle het geland by Ambries, 25 km noordoost van Luanda, daar het die kanonne in mekaar gesit en toe begin met opleiding. En dit was ag sekere week of wat voor die 9de November. Hoe dit ook al sê, ons het die opleiding gedoen, ons het die bietjie ammunisie wat ons kon saamvat het reg gehad, en ons het 'n plan gemaak, 'n voorbombardement, met hulle 2 kanonne en ons 2 kanonne, op Quifangonde, waar daar op daai stadium baie rooi oë was, en die hele saak was 100% beplan, dat so in die oggend 6:00 sou die aanval H-uur gewees het, en 6:00 het ons begin skiet, en die eerste wat gebeur is, een van die Chinese kanonne blaaste op, toet ons 3 kanonne oor. Maar ons het artillery 5.5 lugbars geskiet. En het was uiters effectief. Ons het ook 2 bomwerpers gehad, wat 1000 pond bomme afgooid. Ek dink het was 2000 pond bomme op die gebied afgooid. En al wat kom is die mense wat het aanval. Toe sit hulle in ontbijt eet. So waar toe sit hulle in ontbijt eet. En so het dit gebeur, dat toe die aanval regtig plaas van die effect van die neutraliseringseffect van 'n voorbombardement eintlik al prys gegee. En toch nie te min, het hulle tot by die brug gevorder en was al een deel van hulle, was eintlik oor die brug.
Die Kubane in Quifengondo, in die Angolese in Quifengondo, het natuurlijk vreselijk geskrik, terugbeweeg, en toe hulle nou ophou, ons bombardement ophou, toe het hulle weer teruggekom, toe sit hulle vierpijlrichters op die FNA, en hulle schiet hulle uit mekaar. En dit is het einde van die militaire vermoë van Hilder en Roberto. Goed, dit is nou net so, voor die 9de november, en dis die dag wat ons nou eindelijk die OAE sou kry. Toe as gevolg van die paar krijgsgevangenis wat geneem is, en die feit dat het bekend geword het, dat Suid-Afrika betrokken is by hierdie operatie, en dit verduidelik ook die clandestine aard wat ons gedoen het, die story heb jy net van KMG gehoor het, waar die blikkies gemerk het en so, maar al die labels afgehaal het van die blikkies. Dit verduidelik daar die rede, dit is baie moeilik geweest, maar ek sê weer, dit is een wonderlijke ervaring om te sien wat ons troepen rechtig onder die moeilikste omstandighede kan recht kry en hoe hulle kan improviseer met groente lorries en you name it. Die 9 november het is misluk en dit het eindelijk, laat ek eerlijk wees, die hele sukses al dan nie van ons operatie daarvoor, want toe is het nou bekend dat Suid-Afrika daar is, en omdat het bekend is dat Suid-Afrika daarby betrokken is, is die OAE nou baie minder genee om hulle oorspronkelijke idee van een regering van nationale eenheid in Angola daar te stel. Toe het ons vir een ruk lang daar gesit, en in contact met die OAE, en in contact met die andere mense gehad, enzovoorts, en toe nader aan toe, word het besluit, eerst ons trek uit, en dan trek ons nie uit, en dan trek ons uit, en toe eindelijk in januari het ons uitgetrek, en so krijg ons nou. So, kan ek net terugkom na die groot moontlikhede toe. Hierdie hele initiatief van die Suid-Afrikaanse regering was bekend by die Amerikaners en gesteun deur die Amerikaners, maar nie in die openbaar nie, omdat hulle nie wil assosieer met Suid-Afrika nie. Ek het baie in Angola Amerikaanse vliegtuie gaan sien aflaai, partij in Angola self, ander by Mobutu Sekou in Zaire. Die uiteinde van hierdie saak was gewees dat Suid-Afrikase troepe onttrek is. En nou kan een mens jou die vraag vra, was dit dan sinvol? Ek dink die eerste probleem wat ek wil sê, dit het baie groot resultate gehad. En ek wil een paar net sommer vir u noem. Die eerste resultaat is, daar is een ongelooflike respect vir die Suid-Afrikaanse Weermacht opgebouw. Alhoewel na groot poging in die pers was om ons te verneder en om ons poging daar minderwaardig te laat lyk, het die respect in Afrika vir ons ongelooflike respect. Tweedens, die dele van die OAE, wat vir ons baie sterk gevra het, kom help ons hier om die regering van nationale eenheid te kry. Van hulle het ons nog gesteun, maar hulle was nie bereid om dit in die openbaar te doen nie. En die uiteindelike stemming van die OAE oor hierdie motie van een regering van nationale eenheid het toe gelyk op geëindig. En dit is net na die 9 november. Dit betekent dat hulle kon toe nie een politieke ding deurdruk nie, en dis toe op die grond daarvan dat ons sê ons onttrek, en dan onttrek ons nie. En elke keer as ons sê ons onttrek, dan kom die diplomate van Sesekou, Mobutu Sesekou en Savimbi en alle mense kom na ons toe en hulle pleit en hulle sê, nee, moet nie gaan nie, bly daar aan. Maar uiteindelik het ons toch onttrek, maar die respect vir ons was ongelooflik goed. Die tweede groot voordeel wat ons gekry het uit die Angola oorlog was die wapenontwikkeling. Dit was vir ons duidelik dat ons sekere tekorte het
en die ontwikkeling daarna van die ander wapens, bijvoorbeeld die G6, die G3, G4, G5, G6 kanonnen, daarna ook die, die ontwikkeling van groter vuurkracht op die, panserkarren. Dit het ongelooflijke verbetering tot gevolg gehad. En ek dink, dit zou nie gebeur het, as ons nie in Angola betrokken geraak het nie. Een baie belangrike ding in die Angola situasie, toe het inlig gekom met die taktiese aanpassing. U sal onthou, ek het vir u vertel van, ons het gesê, vergeet van die taktiek van die Tweede Wereldoorlog, kom ons met Afrika mobiele oorlogvoering ontwikkel. En die gevechte wat eindelijk by Kwito Kanavale en Haipjakke plaasgevind het, na operatie Savannah voorbij was een directe succes wat gekoppel kan word aan ons vooruitdenken in 1968, toe ons gesê het, nee, ons kan nie meer in Europa gaan beklein nie, ons moet Afrika tactiek, ons moet mobiele oorlogvoering toepas. As ons in Kwito Kanavale Maginot-linie gevorm het op die Kwito rivier, dan sou hulle ons vernietig het. Maar dis wat hulle gedink het ons gaan doen. Die Kwito rivier is so ooglopende militaire hindernis, en hulle wou na Savimbi toe gaan, en ons het die Kwito rivier, ons kon daar een hele tomp brigades ingesit, maar ons het nie so gedoen nie. Ons het met mobiele oorlogvoering, het ons die brigades van hulle een vir een vernietig. En dit het enorme effect gehad op die siening van die Angolese Weermacht oor die Suid-Afrikaanse Weermacht. En dit het al hoe meer na vore gekom, dat die Angolese Weermacht en Angolese regering begin en besef het, die Kibane is niks werd nie. Hulle moet hulle lieverster laat teruggaan. En het was het moontlik geweest toe resolutie 435 ontwikkel het, om dit so te reël dat die Kubaanse onttrekking uit Angola, en tot en mate ook die Russische onttrekking uit Angola, dat dit die gevolg was van die sukses wat bereik is van Savannah af, opgevolg deur die later operaties, wat tot sover soos het Kwito rivier gegaan het. Een groot tekort in hierdie hele saak, was die gebrek aan internationale beheerlichaam. Een aand toe ek in Ambries was, het die Amerikaanse CIA my kon sien en gesê, asseblief, sê vir my, hoe staan die situasie in Angola? En ek het die hele saak verduidelik en toe het hulle gesê, wat dink julle is nodig om te verseker dat ons totale sukses in Angola gaan kry? En hy het ook van gesê, waar in Angola lê die vliegvelde wat Amerikaanse groot vliegtuie kan hanteer. Wat ek dus gesien het, is dat hulle besig was om te beplan om op 'n groot skaal Amerikaanse deelname in te bring, om ons te kan ondersteun, wat tot en met 9 november baie goed gegaan het, maar daarna was ons bietjie aan bande, nie bietjie, baie aan bande gelê deur die politiek. Hulle is daar weg, ek is dadelik terug Pretoria toe, ek het een studie laat doen, ek het vir hulle deurgevaks en ek het nooit weer van hulle gehoor nie. Want toe het die politiek in Amerika het ook ineengestort en hulle ondersteuning van die hele Angolese saak het tot nie gegaan. Maar, ons het aangaan met Savimbi en dit het ons toch tot een groot mate gehelp ook met die Suidwes-Afrika situasie. En die belangrikste saak was dat toe ons kom by die onderhandeling oor resolutie 435 en die ongelooflike sukses wat ons gehad het van die Suid-Afrikaanse Weermacht toe die finale aanval. Julle weet, hiertoe die resolutie 435 was al in werking. Die Suid-Afrikaanse Weermacht was al in hulle barakke terug. Toe probeer die Angolese en Swapo probeer toe een noodaanval doen om te kyk of hulle nog kan sukses kry. En toe het hulle die resolutie 435 tydelik opgesê en het ons ingegaan en ons het hulle vernietig soos wat ons
die brigades by Kwito Carnaval vernietig. Ek praat nou van dinge wat na my tyd was, maar wat ek nou van intussen kennis geneem het. So, Savannah en hierdie organisatie wat ons hier het wat my betref uitstekende resultaat uiteindelik gehad. Nie precies soos ons om beplan het nie, maar wat oorlog loop soos jy om beplan het. Maar wat belangrik is, is ons kon improviseer, ons kon aanpas, en ons het die vermoë gehad, en toe het nodig was om tanks te vervoer, om teen die Russiese tanks by Kwito Carnaval op te tree, het ons beplanning al reeds gevorder in die klein mate toe, dat ons tanktransporters gehad het, en wat ons die tanks kon oplaai en kon deurry en betyds aflever om hierdie brigades van wat probeer het om by Savimbi uit te kom teen te gaan. So ons het uitstekende resultaat gehad. Ek dink, ek wil nou eindelijk begin stop, want ek praat nou te lang. Ek wil net sê dat u, die van julle wat deelgeneem het, ek dink nie julle weet wat die waarde was van julle as ek dink, behalwe die Anglo-Boereoorlog, het ons langlaasse operasie gesien soos wat Savannah was. En die wyse waarop ons opgetree het, en die uiteindelike sukses wat ons gekry het in Angola. Want wat is die sukses? Die sukses is dat ons uiteindelik genoeg stabiliteit gekry het, Swapo op die agterpoot geplaas het, om te kan onderhandel oor een skikking. En tans is Suidwes-Afrika, Namibië, is die mees stabiele land in Suider-Afrika sover dat hierdie soort van insurgentie betref. Dit lyk vir ons asof wat ons daar bereik het, een typiese sukses is van die moderne oorlog. Nie die Tweede Wereldoorlog, klassieke oorlog, waar jy mense uit mekaar iets skiet en dan word daar een wit vlag gehuis en so aan. Maar die feit dat ons die tyd gewen het om dit te kan hiervoor. Ek sê baie dankie vir die geleentheid om te praat. En nou gee ek vir julle kans om ballen na my kant toe te gooi. Laat ons net kort wees en krachtig. Ek weet nie, Dan, of jy nog tyd het nie. Goed, ja, 100%. Ek het so pas met die generaal gereel en jy weet allemaal, hy is een mens. As ons nou begin ballen gooi en vraag, gaan ons die kos verniel en hy wil dit nie heen nie. So ons bou in, ons het nog een sterk namiddag program, hier is een paar mense wat aangeduid, hulle sou graag storiekies en incidente wou uitlig, maar ons is nou op die ete staan geleentheid. Hier is twee dele van die ete. Die eerste een is, hulle gaan die voorgereg bring en op die tafel sit, en daarna gaan hulle die borde weer neem, voordat ons dan vir die hoof maaltijd gaan. Daar is ook nagereg wat achter in die hoek is, wat die hoofmaal aan betref, daar is blijkbaar aan weerskante van die tafels, en daar is twee touwe, so daar kan vier touwe verby loop, en ek wil nie hier staan en Marshall nie, maar ek vraag maar toch, dit gaan beter wees om van die kant af die tafels so opruie, en jy moet maar jy eie beweging soen toe hanteer. So ek gaan nou vraag as iemand daar net kan vir hulle sê die voorgereg kan maar kom. Daar is twee goed wat ek nog eers wil sê is, hier is een man wat sy sleutels in sy bakkie, sy deur gelaat is of gelos is. Dis een wit band aan bakkie en die sleutel is by Toon Slabbert. As jy ook nie weet nie, dis ok. Die sleutel is daar en dan terwyl die voorgereg deurkom, wil ek vraag, Toon het nog een paar aspekte wat hy wil noem,
Dit gaan nie steurnis wees nie, want hulle bedien saggies, en as toon klaar is, kan jy gerus begin met die voorgereg. Ons het die tafelgebed al afgehandel, so eet lekker, en ons roep julle terug as almal klaar geëet. Dames en heren, ek wil net vinnig vir die inlig met betrekking tot die medaljes. Dit is ontsettende werk. Dit is die eerste probleem. Dit vat dae om by die archiewe en by dokumentatiedienste te sit en hierdie goed uit te sorteer. Om my klein voorbeeld te noem, die ou sê, hy was by 2 SAI bataljon groep en hy was die tankafweer peloton. Dan ga jy rekenaar, toe sê, daar was nie tankafweer peloton nie. Dan moet jy aanvaar as 'n mortier peloton. Dan moet jy gaan kyk wie was in die mortier peloton by 2 SAI. Daar is, van die medalje aansoek wat ons gekry het, is daar ongeveer 25 goedgekeur en aanvraag is ingesit om te heruit te reik. Die ander sin is daar tekorte op die, is daar tekortkominge op die aansoekvorms. Ek dink die datums kom nie ooreen met wat in die leer staan nie. En dat jy moet die datums reg hê om die regte leer uit die argief uit in die hande te kry. En die regte deel 2 order. Maar as ek sê, daar is medaljes goed gekeer, maar die grootste probleem is, voorraad is nie beskikbaar nie. En in die Afrika tyd wat ons nou werk, met betrekking tot aanvraag en vervaardiging en daai goed, kan dit nog 'n paar maande duur. Maar ons het die aansoeke, ek sal nog, vir oula sal ek uitstuur diese aansoeke wat onvolledig is, dan moet hulle dit net weer herhaal vir ons. Die aansoeke, soos ek sê, is in, en sodra ons dit kry, ons in kennis stel, en dan sal ons kyk hoe ons dit vir u kan pos. Die beste is per koerierdiens. Dit sal beteken die ou wat sy medalje goedkeur sal net weer R80 moet inbetaal, dat ons dit per koerierdiens rond kan stuur. So ons het ons best probeer. Daar is enkele medaljes wat afgekeur is, ons sal daai rede ook kan verstrek aan die persone wat aansoek gedoen het. So dis waar ons staan, ons het gehoop om vandag van die medaljes uit te leen of uit te handig hierso, maar ongelukkig kon ons dit nie maak en ons het al regtig ons die komitee het sy best probeer. Baie dankie. Die eerste ding op die sakelys voor ek 'n storieetjie het is ek wil vir Gert van Niekerk net vra om 'n paar woorde te wissel oor een van die mense wat in Angola baie goeie werk vir ons gedoen het. Dan, ek het nou nie gehoor wat jy gesê het nie, maar dames en heren, dit is my voorreg om vir u aan iemand voor te stel. Sy naam is Tony Alfesh, of beter bekend onder ons troepe as Tony Banana. Net om vir jy so'n bietjie agtergrond te gee, Tony het spesiaal van Carazedo de Montenegro in Portugal, is 'n dorpie, klein dorpie in die noorde van Portugal, hier naartoe gekom om hierdie bijeenkomst by te woon. Jy sal jy seker wonder hoekom. Maar laat ek jy net baie kortliks iets van hom vertel. Hy is in 1935 in hierdie dorpie gebore. Begin jare van die Eerste Wêreldoorlog. Hulle was glad nie wel af my gesin gewees nie. En hy het net vir 4 jaar skool gegaan. En hier op die ouderdom van 12, 13, 14 daar rond en moes hy sy huis verlaat. Maar hy is 'n ontsettende leser. Hy sê toe hy nou op skool geleer lees het, moes hy altyd vir die ou Portugese manne wat daar sit in die oggende die koerant lees, sodat hulle ook kan weet wat in die nuus aangaan. En as kind het hy besef wat die waarde van lees vir 'n mens kan beteken. En soos wat hy vandag daar sit, is hy 'n kroniese leser. In elk geval, hy het in Benguela opgeëindig, in 'n pakhuis as 'n arbeider. Daar het ek Kwanyama vir hom gesê, as hulle die produkte wat hulle het in die Konini provinsie kan gaan verkoop, dan sal hy geld maak. En hy het in Naweek soontoe gery,
Hulle het vastgeval as gevolg van die reën en die rivier wat in vloed was, die pomp wat nie gewerk het nie. En toe hy terugkom by sy werk, die jagel hom weg. Toe vat hy sy spaargeldjies en hy koop 'n 4x4 Austin vragmotortjie. En daarmee het hy toe nou lewensmiddele gelaai. Meel, sout, later piesangs, en dis waar hy sy naam vandaan kry. En hy het hierdie goed begin smous. Tony het 'n ontsettende welaf man, vermoënde man geword in daardie gedeelte of in die Konini provinsie. Hy het hy was geëerde burger gewees in die Portugese bewind. Tot sover wat hom betref. Toe ek in 1974 in Ondangwa kom om die Weermagse komponent daar te stig, was ek redelik aangewese op inligting. Weet die oorlog op daar, hier in begin 74, het was Wamboland 'n vreedsame plek gewees. Swapo was wel deur middel van die kerk, Elok Kerk, die onderwysers besig om die jeug te indoktrineer. En, maar daar was die terroriste of gewapende voorvalle nie. Dit het plaasgevind in die Oos-Kaprivi en my ou kollega Minar Fourie was daarby betrokke gewees. Nou as 'n mens daar, of toe ek op Ondangwa nou kom om nou te begin werk, en ek sien my kantoor was 'n tent met 'n table six-fold folding, kwartiermeester sal weet wat dit is, en 'n kampstoel. Was ek redelik verlore gewees, veral met betrekking tot inligting. Nie met ons. Ek moes nou my woord terroriste politieke waardering gemaak het van die situasie in Ovambo, en op grond daarvan sou dan nou meer troepe en middele toegepas word. En ek het maar aan die deur gaan klop daar van Herman Grobler, die veiligheidspolisman, en Piet Ferreira, die man van nasionale intelligensie, om inligting by mekaar te kry. Nou Piet het toegang gehad tot Angola. Herman nie heeltemal so seer nie. Maar Piet het nou moeg geraak vir my. Wat gedurig vra, wat gebeur hier, wie's daar? En toe ek op 'n dag weer daar by hom in die kantoor kom, toe staan Tony in sy kantoor. En hy sê vir my, man, hierdie is nou een van my bronne in Angola, en ek wil hê jy moet hom nou oorvat en al jou vrae vir hom vra. Dit het ons gedoen, en dit was die begin. En moet ek sê, ek het ou Tony die eerste paar maande baie goed eers uitgekyk, maar stelselmatig het daar 'n vriendskap tussen ons ontwikkel. Nou van 74 af tot Savannah begin het, was ons doende gewees in Ovamboland self. In daardie tyd het hy vir my 'n tolk geword. Hy was vir my 'n adviseur gewees. Hy het ons gehelp om deur dokumente wat ons uitgemaak het, om daardeur te werk en te kyk wat se inligting ons daar kon kry. Hy het my voorgestel aan die militêre die Portugese leerkomponent wat daar in Pereira Des was. En hy het my ook voorgestel uiteindelik aan die gouverneur van die Konini provinsie. So met die tyd saam het daar baie hegte verhouding tussen ons ontstaan. Nou ek gaan nou nie vir u vertel van daardie tyd af tot by Savannah nie. Maar om daai periode nou te spring na Savannah toe, wil ek graag vir u sê dat die eerste keer toe ons Pereira Des aangeval het, het ons goedkeuring gekry om net 24 uur, of binne 24 uur moes ons terug gewees. Dit het ons gedoen, ons kon daai nag nie, met die hulp van Tony, ten spyt, deur al die dokumente in goed werk nie. En naderhand het ons die goed maar net so in die voertuie gelaai, terug, dat het in Oshakati verwerk kan word. Die tweede keer hier in Augustus, maar dit is nou al in 1975 toe ons Pereira Des weer aangeval het.
en daar geblei het om die pad oop te hou vir Savannah, vir die Savannah troepe wat verder getrek het. Toe was Tony heeltemal aan die voorpunt gewees van daardie aanmars. As jy mooi kyk in Paul Else boek, is daar 'n fotootjie wat geneem was, en 'n foto van hom wat gedurende daardie tyd geneem was by 'n panserkar, waar hy met sy burgerlike klere staan, met Jan Hiemon se bruin klere boor aangetrek, en dit is die enigste ding waaroor hy gekla het, want hy goed was nie groot genoeg gewees vir hom nie. Maar hy was reg voor, en toe ons die eerste keer kontak slaan, was Tony, net Tony, die voorste troepe wat in daardie aanmars betrokke was, bygestaan. En later sou ons uitvind, dit is waar kommandant Kalulu van die Kubane doodgeskiet is. En van daardie dag af was daar 'n lasbrief uitgereik deur die Kubane, of nie Kubane, die MPLA, om vir Tony in hegtenis te neem. Nadat ek nou Winter toe gegaan het, en later het ons heeltemal kontak met mekaar verloor, en ek het gedink dat hy het Brazil toe gegaan. Want nadat ek nou al, of terwyl ek nog daar weg was, was die eerste kontak wat ons gehad het met Janita destyds in die omgewing van Alwanga by Baken 28, het Tony een saagmeele gehad. Op daardie stadium het hy hout gemyn in Angola, en Janita het daardie stadium, dis nog voor hierdie ooreenkomst nou goed bestaan het, het hulle sy besigheid daar aangeval, en luitenant A.S. Taylor van Oshikango af het hom nog te hulp gesnel en later gehelp om dit wat oorgeblei het van sy meelens en sy trekkers en sy voertuie in Wamuland in te bring. As gevolg van die goeie diens wat hy gelewer het aan die inligtingsgemeenskap daar, het die polisie om 'n huis gegee, hulle het om 'n stuk grond gegee waar hy weer met sy mynbou of sy die houtmyning kon aangaan. Gedurende daardie periode het SWAPO-terroriste deurgekom, weer 'n keer sy goed geplunder en in die brand gesteek, en onder andere is hulle nog oor 'n myn. Nou, Tony is een van die of 'n buitestander wat seker die grootste bewondering het vir die Suid-Afrikaanse weermag. En dit is hoekom hy vandag hier is. En ek is seker dat as hy dit nog nie besef nie, is daar dalk nog 'n kompanie bevelvoerder hier wat by Italië of Oshikango diens gedoen het, of in Pereira Des, wat van sy hulp en dienste gebruik gemaak het. Antonio, pas vir hoor, kom op. Gert, baie dankie vir daai mooi verhaal wat jy vir ons vertel het. And Tony, thank you very much for your participation and for your interest in to be here. We really appreciate that. Ek gaan nou voort met een van die stories, en Tan du Pre, wat op Rundu was in hierdie tydvak, het graag 'n paar woorde op die hart wat sy met ons wil deel. Baie dankie, Tan. Ons het op die 7 Mei 1975 pens en pootjies in 'n oorlog beland waarvoor ons nie emosioneel gereed was nie. Ek het net nou so vlugtig
met wat Tina, Tina Slabber gepraat. Toe herinner sy my aan iets. Sy sê toe, ons in die Weermag het geleer om sonder ons mans klaar te kom. En ek kan onthou dat in 3 jaar wat ons in Rundu was, was my man 153 dae in Rundu self, nie noodwendig by die huis nie, maar in Rundu. Maar ek het die bevoorregte posisie gehad om skool te hou. En daar was 90 kinders in die skool, waarvan 80 kinders se paas of in die Weermag of in die polisie was. En dit was 'n wonderlike voorreg om met daai kinders te werk. Maar ons het gou agtergekom dat baie van hierdie kinders groot emosionele probleme het. Hulle verstaan waarheen hulle paas op pad is en hulle het miskien te veel geweet van wat hulle paas gaan doen. En toe ons mense vra om ons te kom help met sielkundige ondersteuning, toe sê hulle vir ons, maar daar was nog nooit in Suid-Afrika so'n situasie nie. Ons kinders was nog nooit onderwerp aan sulke omstandighede nie. Ons moet die handboek skryf, sodat hulle in die toekoms sal weet wat om te doen. Maar dit was besonderse kinders. Ek onthou Hans Moller se kinders spesifiek, hoe hulle oudste seun en van sy maats eendag 'n terrorist platgetrek het, 'n gewapende terrorist. En die enigste manier wat hulle hom kon beheer was om boop hom te sit, totdat die polisie opgedaag het en die ou gearresteer het. Ek kan ook onthou dat die kinders in die oggende, ek het 'n graad 2 klas gehad, hulle het elke oggend gebid. En elke dag was dit iemand anders se beurt. En een dag was dit Boetie Badnos se beurt. Sy pa was in die polisie. En Boetie begin bid. En hy bid, Liewe Heer, hierdie terroriste, jy moet hulle oë oopmaak, dat hulle kan sien hulle is op die verkeerde pad. Maar as daar 'n bom op hulle gaan val, moet jy asseblief nie hulle oë oopmaak nie. En reg agter Boetie Badnos het Andrei Swanepoel gesit. Sy pa was ook in die polisie. En hy leun so oor en hy tik Boetie op die skouer en hy sê, Boetie, jy het vandag mooi gebid. Maar daar was hartseer oomblikke. As ons die Kersewek helikopters gehoor kom het oor die dorp, dan het al die vrouens wat kon na die hospitaal toe gegaan. Want miskien moes jy daar wees om 'n kind se hand vas te hou. En as hy sy ma roep, het jy maar geantwoord. Want jy het geweet hy gaan nooit by sy ma uitkom nie. Dit was wonderlike dae en dit was hartseer dae. Maar ek wil 'n lansie breek vir al daai wonderlike vrouens wat terwyl hulle mans besig was om 'n groot oorlog te veg, standvastig gestaan het, die geloof behou het en met die genade van die liewe Vader aan die kant heel uitgekom het. Baie dankie Tan, dit is baie gepas. Jy sal môre sien by die gedenkdiens. Die gedenkteken wat opgerig is, staan op 'n rotsbasis en die simboliek is juis vir die vrouens wat hierdie ondersteuning gelewer het. So baie dankie, dit is baie gepas. Ek wil nou oorgaan na 'n bietjie aksie toe en ons het 'n paar items wat ons gaan opvuil en ons het net een auksioneer wat dit kan doen. Die professionele een het dit nie gemaak nie. Ek vra vir Tony Dippenaar om sy veiling skills hier te kon openbaar. Nou ek het vir julle gewaarsku dat daar is 'n ATM hierbo. So julle moenie skaam wees nie. Ek is net nie seker of Savannah checks of ETF's ons sal ETF's hanteer, maar nie checks nie. Tony, thanks.
ladies and gents, now the fun starts. Ek moet dit by julle benadruk dat die items wat nou hier beskikbaar gestel word, enigstens van hulle soort. Julle kan nou enige anders by hulle in die land gaan, julle sal nie weer hierdie goed te sien kry. Waar word julle dit? They are absolutely unique collector's items. Ek dink die eerste ene is die symboliese Savannah houtkruis wat deur ons voorsitter gemaak is met die Savannah lettering voorop en dan die hoefhangel embleem by die kruising van die twee arms. Wie ook al hierdie handdekking kry, moet dit vir ons môre teruggee vir gebruik by die gedenkdiens en daarna is dit sy eiendom. Hy is enig van sy soort, nê? Het ek geopenings by, who's gonna open the bidding for me for this unique cross? Come on. 500. Ek het 500, waar is daar 500? 500 het ek? I'm sure they're gonna beat it. 500? Come on, who's gonna give 650? 650 I have, 650. Kom van nou gees, mense. En ek kan vir julle oorklein kinders vertel hoe julle aan die ding gekom het. If you are lucky enough to live that long. Sê weer? Ons het 1000. Right, nou begin julle dinges rigting kry. Nog? Waar is 1000? Van? Toe? Drie? Verkoop vir 1000 aan my linkerkant. Seven.
gewichtsverbetering op 1000. How many rows? Where's 5 pack? 1250.
bietjie bekend te lyk, want daar is 'n foto hiervan in Paul Elson Nietzsche te boek. Dit is die brug by Tonga wat hy glo deur Foxberg herstel is, met een van die tuisgemaakte gekamoufleerde kamouflerings van die Eland 90 wat daar oor gaan. Ek het nou al 'n paar keer van tevore gesê, maar hierdie is ook 'n werklik unieke ding. There ain't no other oil painting of that particular incident. Die skilder is eintlik 'n baie bekende ou. He's going to feel very cut up if he doesn't get a decent offer. Ja, die handtekening hier sê Snydokter van Silla, 12 September 2015. It's a gospel truth, hey. Kijk, wat een aanbod het ek vir die skildery? Om 'n idee te kry van wat pryse gewoonlik gaan, die mate vir jy vermenigvuldig die lengte en die breedte in sentimeter met mekaar en vermenigvuldig dit 2. That means $4,000 for this animal. Right, wat een aanbod het ek? Skielik is allemaal baie stil. $500, nou waar bied my soveel insig? $500, come on, someone's gonna go for $750. $750? Ja, $750. Wie gaan die 1000 oopmaak? Daar is 1000.
ons het 'n klein wysiging aan die versoek. Ons vra die snydokter om self ook hier te kom staan en enige van die ander mense wat in tydens Savannah deur hom mishandel is, is welkom om ook hier te kom staan vir 'n kort gesprekkie. Nee, hulle het nie messe, ek beloof, ek het hulle gefynkam hier, hoor. Ek is nou nie veel van 'n spreker nie, ek was ook nie veel van 'n soldaat nie, want ek is een van ons enigste ou in ons hele squad wat geskiet is. Maar gelukkig het ek in die hospitaal beland by wat destyds kolonel Tony Dippenaar was. En hy het blykbaar 'n goeie job gedoen, want hier staan ek vandag. Dit is eintlik 'n tamelike emosionele ding, ek het hom vroeër in die jaar het ons mekaar opgespoor en dit was vir my amper 'n tranerige affære. Ek dink die beste manier om dit op te som vir my is die van julle wat die fliek Saving Private Ryan gesien het. Heel aan die einde toe sê Ryan vir sy vrou, "Tell me I was a good man." En ek is nou nog nie heeltemal aan die einde van my lewe hopelik nie, maar ek kan net die hoop uitspreek dat ek die kans wat ek gekry het en wat in Tony 'n groot bydrae gelewer het, dat ek dit goed gebruik het. Want dis hoe ek omtrent voel oor die saak. Baie dankie. Yes, I feel the same as Faddy. No, I also want to thank Dr. Tony, Colonel Tony. Thank you very much. I was in good hands. And I appreciate after that I ended up in the hands of Dr. Lowe, which General Dippenaar also knows. And I'm very grateful for that. Faddy and myself, and just, it's a very difficult thing to explain, in that when I think of Faddy's situation, I become very, very emotional. And I'm actually very glad that Faddy's around. Just to tell you, Faddy and I were mates. We were of a size, and we were in the parachute battalion. We used to carry each other on the PD course in the exercises. And then what happened was, when I got to the hospital, when I saw Faddy there, he was basically an intensive care patient. He was very thin, extremely thin. It was a major shock. He looked like a Biafran, serious. And I'm very pleased to say that by the grace of God, Faddy eventually, he recovered, played rugby again, and he ran the Comrades. And we're very grateful for that. Thanks very much. Baie dankie aan hierdie twee here vir hierdie wat hulle met ons gedeel het. Dit is emosioneel, but that's who we were, and that's what we did. And we appreciate life and second chances given to people. I've got three people lined up still to tell short stories. Die eerste een gaan ek vra Koos Loupsha. Daarna gaan ek vir Buk Snell en dan Johan Foster. Maar sit maar rustig. Ek sal Koos dop hou. Ek beloof, ek ken vir Koos. Ek het 'n timer op my horlosie. Dankie. Ek is 'n artillerist en gedurende operasie Savannah was ek 'n lid van veggroep X-ray. Net 'n bietjie agtergrond, ons het al met die Benguela spoorlyn langs in 'n oostelike rigting geopereer. Baie suksesvol en gewikkel in hele klomp skermutselinge en gevegte, en op die oend op die 10de Desember van daai jaar het ons 'n redelike groot dorp sentrum met die naam van Lusou verower. Ek sal nooit daai dag vergeet nie, want dit was op my verjaardag en baie snaakse ding het op daai dag gebeur. Onder andere het ons kontak gemaak met die sogenaamde Lusou monster, en ek was persoonlik in 'n twee geveg met hierdie monster ook gewikkel.
maar dis nie waaroor ek nou wil praat nie. Kort daarna het ons operasie, ons aanmars, het eindelijk tot stilstand gekom. Ek dink logistieke tekorte was een groot rede, en ons het maar in Lusau begin soort van vaststaan. Maar ek was nou nie baie gelukkig met die situasie nie. Ek het gevoel ons moet weer momentum begin kry, en daar was een ander probleem, wat nie baie ver van Lusau af nie, was een redelike breë rivier waarvan die brug vernietig was. Ek het daar een verkenning gaan doen en vir myself gesê, ek dink ek kan hier een brug bou. Nou, ons het nie geen constructie vermoe by ons gehad nie, maar ek was as 'n kind 'n kranige Meccano stel bouer, en met 'n paar Meccano stel idees het ek 'n idee begin kry vir 'n brug. Terug dorp toe en by die spoorweg werkswinkel het ek op 'n redelike groot hoeveelheid staal afgekom, regte lang balke, die regte tipe staal vir so 'n brug. En ons het die goed hierdie staal begin terugry daar na die lughawe toe waar ons op daai stadium gestasioneer was. En toe vind ek uit dat ons werktuigkundiges het nie gas nie, want ek het asetyleen en suurstof gekort om gate te brand in hierdie staalstawe, so dat ook penne of boute kon deursit. Terug dorp toe, terug na die spoorweg, wegs werkwinkels toe, in die hoop om daar gas te kry. Maar die man wat op daai stadium nog daar oor was, die res het gevlug. Ek en hy kon mekaar nie verstaan nie, as gevolg van die taalprobleem. So ek het vir hom 'n skets geteken van die rivier en die brug, die konsep wat ek in my gedagte gehad het, en toe die punt bereik om vir hom te sê, hoorie, het jy nie vir my gas om hierdie taak mee te voltooi nie. En ek het die punt bereik waar ek probeer aan dat het gas. Man, en die man kry ewesklik net so 'n breë glimlag op sy gesig en ek sê, ah, sukses, hierdie man verstaan nou en hy verdwyn. Hier gaan nou gasborrels verskyn. Hier kom die man terug met 'n blikkie aerosol onder armspruit. Dit was baie komies. En dit was die einde van daai brugbou poging. Ek dink dit was middernag van daai jaar toe ons in alle vertroulikheid by mekaar geroep is en die boodskap gekry het, ons moet oppak, ons gaan terug. Nou ja, ons is toe daar weg en my brug het seker vir maande daarna nog op die vliegveld bly lê. So, genadevolgewend, dankie, jy het op die politieke strategiese vlak begin praat, wonderlike bydrae wat jy gelewer het, en ek het op die tegniese vlak geëindig. Baie dankie. Baie dankie, Koos. Hans Moller het my vroeër, toe ons oor Dudley Goodenough gepraat, het hy gesê, Hans het vir my gesê, daar was 'n eskadron panserkarre en 2 infanterie kompanies op die vliegveld in die hanger, en hulle die geloftefeest, die 16e, het Dudley gelei daarso. Dan Bux Nell, asseblief. Ek het 3 stories en 3 minute. Elke story is 5 minute lang, so ek gaan vannacht praat. Ek wil net vir jy voorbeelde noem van hoe traditie, grootskrik en disipline saam met ons opgegaan het boontoe. Ons was op Lobito gewees, op die golfbaan geleid daar, en daar was onderhandelinge met die FNLA en die Portugese daar so. En dit was hier so kersfeestyd gewees. Toe besluit die eskadron bevelvoerder om betrekkinge te verstewig tussen ons, gaan ons 'n formele ete hou. Toe het ons nou daar in die bos 'n formele ete hou, ek het gaan materiaal kry, ons het vir onsself kravatte gemaak, die troepe voorberei en gehelp met die kos, en die formele ete het afgeskop. En hy het baie goed deurgegaan, net agterna het ek en die majoor met mekaar so in die oë gekyk, want die chef het toe so 'n bietjie die instruksies verkeerd gehad. Hy bring toe eerste die vis en toe die sop, maar die gaste het dit nie agtergekom nie, so dit was 'n redelike groot sukses. En na oplebiete waar ons gelê het op die golfbaan was dit kalkklip gewees. Dit was
En toe ons daar aankom, toe weet ons, ons gaan een rikkie hier lee, ons sê toe vir hierdie klomp panserkar troepe daar so, grauw vir julle foxholes hier langs die karre waarin julle kan slaap. Andersens moet jy in die kar sit en slaap. En hulle spring in met die pikke en grawe van die panserkar en hulle grauw die heel dag. Toe die son nie aansak, toe is hulle omtrent so, sê 10 centimeter in die klip in. En die ander klippe het hulle so langs die kant omgepak, dit was nou genoeg geweest vir hulle. 25 december 2 uur die oggend, toe kry ons ons eerste kersfees geskenk deur middel van 'n paar mortiere wat daar in die basis val. En daai klomp troepe vlieg daar uit. En al wat ons hoor, is ons hoor net metaal op klip, metaal op klip. Die volgende oggend, toe die son opkom, toe is al daai foxholes van hulle omtrent 'n halwe meter diep. En hulle het hom gegrauw met eetlepels en daai kannetjies wat saam met die waterbottel gekom het. Hulle wou nie uit die gat uitkom om die pikke en goed af te haal nie, maar hulle het hom gegrauw tot op daai diepte en hulle allemaal lê daarso. En toe ek en my eskadron se majoor so kyk, toe sien ons, besluit ons, dis die eerste keer in ons lewe dat ons 'n majoor gesien uitklim het uit 'n slaapsak uit sonder om die zip oop te maak. Ons het op 'n stadium in die terugtog, is ons van Lobito af, het ons 'n vegspan teruggestuur, Saddam Bedera toe om die lughawe te beveilig. FNLA en UNITA het aan mekaar gespring daaronder in die dorp, die volgende oggend toe die son opkom, toe staan daar 3000 vluchtelinge, buitenkant die lughawe. Moet ons hulle nou bietjie organise, maar nou moet jy verstaan, dis families, dis ma, pa, opa, kleinkinders, kinders, allemaal, dier mekaar, hulle lê op die parkeergebied en binnen in die gebouwe lê die klomp troepe. Die ware wat vertoon was in die parkeergebied was bietjie baie gewees vir hierdie honger troepe wat in die gebou was. Nou vang ons van hulle en loop hulle saans daar in die vluchtelingkamp in wat hulle verbied was om te doen. Nou sit ons daarboe, nou hoe pas jy disipline toe? Die reglement van disipline daarboe het absoluut geen waarde nie, ons is buitenkant die landsgrense, ons is nie veronderstel om daar te wees nie. Ons besluit toe wel, ons sal maar ons eie hof geding hier aan die gou hou. Kom hulle voor die majoor, nou sit ons 'n mure verhoor, word genotuleer alles. Elkeen wat gevonnis word, daar is nie 'n DB nie, waarna toe stuur ons hierdie ou, as hy iets verkeerd gedoen het. Hy word gevonnis tot 4 houwe of 6 houwe met 'n ligte rotang. En om dit voltrek te kry, kry ek toe die taak, jy moet die houwe gaan uitdeel. Vang ek 'n Land Rover, die dominee, die dokter, die skuldige, sy pelotonleier en sy pelotonsersant. Nou, op Saddam Bedera lyk so 'n swartkopse lughawe, het so 'n stukkie dooie grond wat jy nie van die geboue af kan sien nie. Ry met hierdie Land Rover tot daar binnen in die dooie grond in, daar trek ons hierdie troep poedelnakend uit, die pelotonleier vat sy twee hande, die pelotonsersant sy twee voete en ons trek hom oor 'n drom. En ek sta na reg met die rotang. Dan kletter ek om een met die hou, skreeu die troep, en sê ek, dokter, en kyk, en hy sê, nee, hy is reg. Sê ek, dominee, klagtes, niks. Sê, volgende een, woep. Sê ek te ophou en skreeu, sê ek, dokter, niks, dominee, nie is reg. So gaan ons deur uit die klomp. Daai eerste voltrekking van die vonnisse was daar gewees, en van daar van aan af, verder vorentoe, no more problems gewees. Dankie. Baie dankie, Bux. Ek let op, jy was nie by die waarheid en voorsieningskommissie nie. Maar jy het jou doel bereik. Dankie vir daai kort een. Dan Johan Foster, sal hy na vore kom asseblief? Thanks, Johan. A story in Engels, in ligte lym, net om hierdie deel af te sluit. It's a story about a sapper, Sergeant Major, who got hurt during Operation Savannah. First of all, he also found that
heap of coffee beans that Tyrion told us about. And he made his own brews to such an extent that he became allergic to coffee. And one day while he was still making a brew, he was told to get his troop together and to do mine clearing on the road to Kahama. Now this mine clearing element started with the work, and this saw Major in the process of defusing a POMZ anti-personnel mine was crouching down in that manner when the POMZ detonated. He was hurt to a great extent. Now, I must say that this is a half-true story. He was Kazavak to Sela, where Tony saved his life by doing the necessary. The next day, he was Kazavak to one military hospital. There they found that Tony had removed his private parts in an effort to save his life. But he did such a good job that everybody was amazed. They continued with the work and they installed a plastic pipe. After a while, he was discharged, reported back for work at Director Engineers, Army HQ. And after a week, he was told that an operational soldier should have his private parts. And as his private parts had been removed, he was not fit for operational duty anymore. He was then discharged honorably with full pension. At home, he was moping and feeling very sad about this. But after a while, he got quite used to peeing in a bottle. And he decided that he will apply for work. And he took the newspapers, looking at vacancies, and he saw there was an engineering firm in Boksburg that required somebody with his knowledge. He then applied, and he wrote to the manager there, saying, I want to apply for this job, but I must state I'm allergic for coffee, and I've lost my private parts. They came back and said, that's fine, no worries. You've got the job, please report for duty next Monday. In the letter then he noticed that he must start at 9 o'clock. And this he found strange because he knew that business normally starts at 8 o'clock. So he phoned, he called the managing director on the Friday. He said, thank you, I will be there on Monday, but I'm finding this strange. Why must I only report for work at 9? And the managing director said, don't worry about this. What we do, we just stand around between 8 and 9, drinking coffee and scratching our balls. Dankie, Jan het my gewaarsku dat hy sê hierdie is 'n ligte lijm. Ek wil vir die bestuurslede vra, as daar enige iets, iemand nog iets op die hart het, moet julle speak of ever hold your peace, want ek wil nou afsluit. Ek gee geleentheid, as daar nog enige persoon is wat een kort story wil oordra, vir alle humoristische een, is die geleentheid nog hier, maar ek kan nou nie sien, daar is niemand van die komitee wat iets... Oké? Okay. Kom voor en toe. And then Mark, if you guys can just have that slide ready for tomorrow for me, but not switch on yet. Dankie Dan, ons het baie van die snydokter van Sela gehoor. Maar daar is een story van hom wat ons nie gehoor het. Hierdie gaan ook oor die snydokter van Sela. Daar op Sela het hulle een of ander manier een motorfietsie daar, een van hierdie mopeds, bietjie groter, daar in die hande gekry. En die ouwens het moet daai ding op en af in die straat gery. En vooral Sondag
Wanneer mense 'n bietjie die middag wil rus, het hulle daar met daai ding gelawaai. En die snydokter was nie baie tevrede daarmee nie. Maar daar was ook 'n haalgeweer daar in sy kliniek of wat hy ook al bedryf het. En toe een sonnaandag het dit nou weer gebeur. Vat hy sy haalgeweer, hy stap uit en hy skiet daai moped mors dood. Dankie Gert. Wat my aan betref het ons nou aan die einde van die program gekom. Daar is nog muziek beskikbaar, die kroeg is nog oop. Ek wil vlugtig net praat oor die program vermore die gedenkdiens. Ek herinner net, kom maar teen 09:30 die laatste daaraan, sodat jy kan sit, en onthou nou, parkering is nie, ons is nie, jy weet, daar was 'n advertensie altyd van Perry & Associates, jare terug, en dan hoor jy die ou slaan, jy hoor hy slaan 'n golfbal. En die Perry & Associates het gehelp met aanbiedings en so aan. En hulle sê, oh, poor Joe, did you hear about his presentation? Hy het blykbaar nie goed voorberei nie, en hy het sy werk verloor. En dan die punt was, I wonder who's going to get his parking. Nou, môre gaan julle maar met stap wat die parking aan betref, want ons het net 'n paar VIP parkeerplekke. So, kom betyds aan, sodat jy nie laat is. Die drag is uit, as jy wil, een bond of 'n vereniging drag het, met een pet, hoed, groot medaljes, obviously jacket en tie, en skoene, vir partij ouders miskien. Maar, ek vra, maak in jou pitte, ek het nie die vermoë om 'n detail sitplekplan te maak nie, so ek maak het nou maar vinnig. As jy op die skerms kyk, sal jy die muur sien, daai geel stoele, dis die eerste drie rye van, en daar is net drie blokke wat ons uitpak. Ons is nie so groot soos die RMV oorse diens wat 31 Mei was nie. Los asseblief daai drie sitplekke oop, en aan die linkerkant 3-1 en 3-2 bataljons los net 'n plekkie, maar daarna is het first come first serve. So, is welkom om daar 'n plekkie te kry in groepsverband, of dan net waar jy gerieflik en gemaklik is. Ons het nie 'n plan B nie. Ek het nou nie die weer buite gesien nie, want ek glo ons gaan right wees, maar plan B technisch of op papier is we get wet. Ek is een laaste versoek, die mense wat groepfoto's wil neem, organiseer maar jyself, gaan uit en gesels met die fotograaf, maar ons kan dit nie van hierdie kant af reël, ek dink dit moet informeel wees, en ek dank jy allemaal namens die Savannah Bond komiteelede, namens al die VIP's, namens onsself, al die lede, ek hoop jy het 'n genoeglike dag gehad, I hope you've enjoyed it, en jy hoef nie nou huis toe te gaan nie, geniet nog wat beskikbaar is. Baie dankie. Okay.